Wat zei je, dus donderdagavond, so net na 7, jy is ingeskakel op Boer Media, en soos gewoonlik, kuier ons saam met een lekker gast. Nou, ek is baie opgewonde oor vanavondse gesprek, denk het gaan een ongelooflike gesprek wees, deel asseblief hierdie skakel. Nou, ons gast vanavond, sy ambte en waar hy oor als dien is so lang, ek moet het aflees, ek kon het nie alles onthou nie. Hy is op die direksie van die FHK, die Voortrekker Monument, Marula Media, Vriende van die Oorlogsmuseum. Hy was een spoorloof, hy was gereformeerde predikant, en hy is ook die voorzitter van die Kreer Genootskap. Maar die rol waarvoor ons hom allemaal ken, is by Solidariteit Helpende Hand, ons gesels vanaand, die uitvoerende hoof van Solidariteit Helpende Hand, Hannes Neek, welkom hier by Boer Media. Goeienaand Johan, baie dankie, is lekker om saam hier te gesels, ek kuier graag saam. As hy nie, ons gaan vanaand de hond uit die bos kuier. Deel asblief die skakel, maak jou lekker boeretroos en kuier saam, ons gaan van Hannes so 5 vinnige vraagies vraag om beter te leer ken, voordat ons met die onderhoud gaan begin. Anders, ek moet vraag, jag of visvang? Definitief jag. Het ek een foto gesien van jou en Adam Tas wat saam gaan jag? Ja, een van ons projekte is help jag en ek en Adam het saam gaan jag hier in die bosveld, baie lekker. Weet maar kan hy daarom skiet? Jy skiet raak, kyk hy en Bakkies Bote as ons ambassadeurs ook appel en hulle al drie kan goed skiet, hoor, so hulle verstaan van. Het help. Maar ek denk as Bakkies Bote aan die veld kom, is die bokke in elk geval so bietjie verskrik. So dit maak raak bietjie makkeliker. Jy is een groot man wat saam jag. Excuse? Ginsling kaliber? Ek skiet met 243. Ah sy, die mense wat van die vlakte afkom weet, jy kan enig iets skiet met die 243. Ek is so blij, daar is nog mense wat het om waardeer. Ja. Dit is baie waar, 243 kan alles skiet. Nou as hy, Hannes, ek moet jou vraag, soos wat mense die Bybel lees, is daar maar een ginsling karakter waarmee mense dalk bietjie makliker assosieer, of wat mense dalk een sekere speciale plekje voor het. As ek nou vir jou moet vraag vanaand, in die Bybel, wat se karakter staan vir jou uit, wat jy dalk nou bietjie meer assosieer mee as van die ander? Tas, het seker maar allemaal ons ginsling gedeeltes en die mense met wie ons makliker assosieer. Ek sou sê, ek is nog altyd in besonder geïnteresseerd in die lewe en die verhaal rondom Johannes, met die disipel vir wie Jesus baie lief was, die jongste ook van die disipels, om een of ander rede, het dit my van kleins af gefascineer, die rol wat hy en Jesus saam gespeel het in sy roepingslewe, in sy verhaal, waar hy geroep was om deel van die evangelie verkondiging te wees. Toe ek associeer nogal baie met Johannes, wat een baie sterk roeping gehad het, maar het in sagtheid moes bedien. En dit was ook aan hom wat Jesus dan Maria toevertrou daar aan die kruis en sê, kyk na haar as moeder, en vir Maria, daar is jou seun, kyk na hom. Ja, ek dink, baie van ons mense associeer dat ook bietjie met David ook, in die aard van sy karakter. Ek het al baie gedink, as David vandag geleef het, was hy sekere boer gewees. Maar ja, dit is so bietjie op die kant. Sê gaan vir my, soos wat jy groot geword het, jou ginsling story, of het nou een boek is, of een film is, of een televisiereeks, maak nou nie saak nie, wat was vir jou jou ginsling story gewees? Kyk, ek het baie lief vir geskiedenis, so ek lees baie graag geskiedenis, ek kyk baie min programme, so TV trek my eintlik glad nie, daar in die Vrystaatse vlaktes waar ons groot geword het, Petrusburgse wêreld, het ons baie graag gelees, as dat tyd was, en ek is, in besonder lees ek baie graag biografieë, maar ek dink as ek een boek moet uitsonder, wat vir my uitstaan boor die ander, dan is dit toch maar die verhaal van die boer in Brit, soos Christiaan de Wet het self geskryf het. Is een boek wat ek oor en oor kan lees, omdat hy soveel geslagte eintlik in die boek aan mekaar bind van, hoekom hy veg en hoekom hy is waar hy is, en hoe die oorlog gebeur, en sy eie verhale verskrywe daarvan. So is een baie ou boek, maar is een boek wat mens besonder raak oor wat was Christiaan de Wet sy ervaring van die oorlog, en dat hy besef, dit was nie makkelijk nie so. Ah, mens het allemaal ginsling boeken, maar ek dink so bietjie die wat vir my uitstaan is die boer in Brit van Christiaan de Wet. Ja, en ons Vrystaters het maar een sagte plekje vir generaal de Wet. Met jou helpende hand sien jy en ervaar jy baie keer wat mense het tot hulle beskikking om jou kos te maak, wat nodig is en wat Plamper sê belangrik is om te oorleef. So ek nou vanavond vir jou sê, jy gaan vir 'n maand lang op 'n eiland sit en jy kan net 4 goed in 'n krat pak. Jy kan soveel vat daarvan soos jy wil, maar daar is net 4 items in die krat. Wat sal die 4 items wees? Wel, definitief sal ons
sal ons 'n mes saamvat, dit sal baie help. As dit 'n Leatherman kan wees, soveel beter. Ek dink dit sal vir ons baie goed wees. So dit sal definitief op my lys wees. Vuurhoutjies sal ek definitief inpak. Mens kan nie met vuurhoutjies kan jy baie doen. Ek sou dan definitief ding saam met die mes en die vuurhoutjies, sal dit my nog gaan help as 'n ou so 'n bietjie van 'n ek weet nie of jy weet hoe baie mense met 'n hamer kan doen nie, maar 'n hamer is onontbeerlik. So jy gaan my nou nie vang met goed wat ek wil inpak wat ek eintlik nie sal nodig hê nie. Dit is dinge wat ek dink mense nodig het. En as ek dan nou kos mag inpak, dan sal ek daarom maar so graag 'n stukkie biltong wil byvat want hy sal my ver vat. Ja, lyk my jy gaan oorleef daar soos ek jou so luister, jy's 'n man met 'n plan. Die laaste vraag wat ek jou moet vra, ek wil nie stout wees nie, het vroeër vir ons bietjie daar gewys wat daar in jou huis aangaan. Maar stokperdjie gewys, waaraan spandeer jy jou vrye tyd? Goed. Ja, dis vir my eintlik 'n lekker vraag. Jy moet nou vra hoeveel tyd het ek om te antwoord op hierdie vraag. Ek maak Afrikaner by mekaar. Ek is feeslik lief vir die geskiedenis van die Groot Trek en die Anglo-Boereoorlog. So, ek probeer regtig as ek nou moet wegkruip of asemhaal of so 'n bietjie die binnekant herstel, dan vlug ek hier na my motorhuis toe. Ek het hom ingerig as 'n boekekamer en 'n Groot Trek prente en ek leef in die geskiedenis. So my asemhaal lê in ons geskiedenis. So wat doen ek daar? Wat is my stokperdjie? Ek maak by mekaar en ek ondersoek ons mense se geskiedenis. Ek het 'n baie sterk beginsel dat ons mense gaan nie vorentoe kan gaan as hulle nie 'n historiese bewussyn ontwikkel nie. So hulle moet 'n baie sterker historiese bewussyn ontwikkel en ek sien myself as 'n rolspeler daarin. Of mense daarvan hou of nie, hulle moet weet wat het gebeur. En ja, so my stokperdjie is 'n baie belangrike deel van my werk ook. Ek bring dit in my werk ook in, ek kan nie anders nie. So as jy eendag in Pretoria kom, moet jy asseblief kom kyk wat gaan in my motorhuis aan. Daai is 'n uitnodiging wat ek nie gaan verbygaan nie. Seker volgende keer as ek daar oor die Vaalrivier gaan, ekskuus, die Vaalrivier gaan, dan gaan ek verseker daai draai daar maak. Ek gaan nie baie sin toe nie. Ons Vrystaaters is maar versigtig vir daai plek met die baie bane en die baie karre. Dis ingeskakel by Boer Media, ons kuier saam met Hannes Neet, uitvoerende hoof van die Solidariteit Helpende Hand Groep. En vanaand is vir my 'n baie lekker gesprek om te hê omdat dit 'n mede Petrusburger is. Nou vir die mense wat nie weet waar is Petrusburg nie, die maklikste om te verduidelik is, dit is die dorpie die naaste aan die middelpunt van Suid-Afrika. So wanneer iemand sê hulle kom uit die hart van Suid-Afrika af, is hulle nie altyd reg nie, maar in die geval van Hannes is hy wel reg. Hannes was daar op skool, ons was AUC Joost de Bou Brood, soos ek reg onthou was hy leser gewees. Waar ons skool gaan, ek dink die koshuis was Willem Pretorius, nie dat ek daai tyd geweet het wie is Willem Pretorius nie. Ja. Ja, wat 'n voorreg om daar groot te geword het, nee. Ek onthou jou nou as 'n klein seentjie daar, was jy so 'n paar jaar voor in Petrusburg, maar ek onthou baie goed hoe mense in die koshuis gedeel het, ons koshuis en ons skool, miskien moet ons net vir die mense sê, was van sep A tot matriek. So ek sê altyd die wonderlike van om op die plaas te kon groot word daar in Petrusburg, ons plaas was tussen Petrusburg en Koffiefontein, en ek het elke dag gebruik ek die dissiplines wat ek op die plaas geleer het. Ons het groente gehad, 'n bietjie melk, 'n bietjie skaap, 'n bietjie beeste, en so het almal van ons se ouers maar geboer daardie tyd. En ek self dit was die grootste voorreg wat 'n mens kon hê. En Petrusburg was regtig 'n skool om op trots te wees. Ek onthou toe ek matriek skryf was ons maar 200 van sep A tot matriek en ons het gekompeteer in daai hele Vrystaatse vlaktes met al die skole want jy moes alles doen. Jy moes tennis speel en jy moes swem. Ek was nie baie lief vir die rugby nie want dit het ons seer gemaak. Maar van die ander was liewer vir die rugby. Maar ons kon net alles doen. Jy moes net alles leer doen in die lekker is as jy nou vandag hier sit en ek sien maar jy was lank na my op skool, maar ons het mekaar so goed geken. Ek onthou nog mense kon kuier in die koshuis. Ek is spesifiek as matriekseun, jy daar gesit met die klomps op A's en se besens en dit eentjies hier om jou. En watter verskriklike rolle het in my mense weer in my wensfees gevorm om so in alle ouderdomme te leer kommunikeer. So Petrusburg is my baie na in die hart. Ag, en is my tragies, ek is die naweek weer daar deur gery om te sien hoe die dorp ook maar verval soos al die plattelandse dorpe. AJC Jooste is tot niet. Dis hartseer as jy sien hoe die skole verval het en die dinge wat ons gewoond was en wat vir ons kragtig was. Maar Hannes, ek moet jou vra, daai leefstyl wat ons gehad het daardie jare, die plattelandse leefstyl, daar's 'n skool op elke dorp, daar's koshuiskinders, daar's rugbyspanne wat te mekaar kompeteer, daar's 'n lewendige gemeenskap.
is dit vir ewig verby? Moet ons besef daai leefstyl bestaan nie weer nie, of gaan mense iewers ter vorentoe weer sien daar's 'n opvlamming in dit? Kyk, ek hoop regtig dat ons dit weer skep, nê. Dis deel van ons Afrikaner kultuur, dis wie van ons weet wie ons mense is. Ons hou van vryheid, ons hou van vlaktes, ons hou van in 'n gemeenskap groot word. Kyk, is 'n besondere ding wat die Afrikaner het. Hy's 'n baie onafhanklike mens en 'n onafhanklike persoon en hy hou van sy vryheid, maar hy's ook deel van 'n gemeenskap. En dis 'n baie lekker uniekheid wat ons in ons mense het. Ek sê altyd van die groot trek af, trek hulle in 'n gemeenskap, maar hulle trek in 5 trekke hier op. En daar's baie redes voor, maar dis wie ons mense is. En ek dink daardie plattelandse rustigheid in 'n groot mate is versteur. As ek nou vir jou sê tussen Petrusburg en Koffiefontein was ons klomp boere wat groot, ons 'n klomp boerseuns uit daai wêreld en dit het heeltemal verdwyn, maar in 'n groot mate koester ons dit en hoop ek dat dit weer herstel vorentoe, dat dit dieselfde sal wees, dit glo ek nie, maar dat dit ander gemeenskappe sal wees waar ons dit wat ons het en wat ons eie is sal oordra. Dit sal van ons afhang of ons dit doen. Ek probeer my bes om vir ons mense te leer dat ons nie mag verloor wat ons het nie. En daardie Petrusburg waardes en daardie plattelandse dissipline en daardie saamleef met mekaar was 'n vreeslik belangrike ding. Ag, ek wil een voorbeeld noem as ek nou so baie mag praat. Maar daar in Koffiefontein was die interneringskamp in die Tweede Wêreldoorlog. En dit is baie interessant dat as jy die boek lees oor daardie interneringskamp, dan sê hulle vir jou die interessante ding is al die Afrikaners wat daar gehou was besondere sterk leiers. Hulle het eintlik vreeslik moeilik gewees om hulle kampdissipline toe te pas en die rede was dat hulle onafhanklik kon dink en in daai vryheid kon werk. En dis wonderlik, maar hulle het 'n baie belangrike dissipline reël gehad. Die dissipline reël was volksbelang bo eie belang. En ek dink dis iets wat ons wat op die platteland groot geword het in 'n groot mate baie sterk snap. Ons het groot geword binne 'n gemeenskap, sub A tot matriek, binne 'n skool, binne 'n verantwoordelikheid van 'n dorp. En ek dink dit is hoekom dit vir my so kosbaar is om dit te koester. Jy is nie alleen nie. Jy gaan in 'n groep vorentoe. Jy het 'n verbondenheid aan mekaar. Jy's verbind aan ander mense. En ek dink dit sal ons skuld wees as ons dit verloor, as ons dit nie hou nie. Ja, en ek dink daai band wat gevorm word. 'N bietjie van 'n kringfluit, maar nou wat. Ja, daai band wat gevorm gaan Daar sê hy, is 'n bietjie van 'n kringfluit, maar Koet, ons tegniese konsultant daar agter die skerms wat vir ons gehelp het, daarsoos ons hoop hy kringfluit het daarmee te veel gesteur nie. Anders ek wil aangaan met die vraag, die band wat op die platteland geskep is iets spesiaals. Ek onthou altyd as jy in Bloemfontein was, het jy 'n OFH registrasienommer gesoek en dan weet jy as nog 'n Petrusburger in die stad. En hier was vanaand sit my ma ondersteun jou nog van altyd af. Jy's 'n Petrusburger en jy kom uit die gereformeerde kerk uit en sy weet wat Hannes hulle mee besig is. En daar's 'n trots in daai mense van die gemeenskap wat weggaan en selfs al is hulle vir jare lank nie daar nie. Dis 'n ou Petrusburger. Het dit iets gevorm in ons kultuur waar ons wil amper sê geleer het om 'n groter familie te wees? Kyk, definitief nie, want dit beteken met ander woorde dat ons sê ek is nie alleen nie, ek is deel van 'n gemeenskap. En ek dink aan die helpende hand waar ek nou elke dag daarmee besig is een van die dinge wat ek die sterkste met my personeel kommunikeer en ook in die gemeenskap waarin ons werk is jy kan alleen vorentoe gaan. Dis maklik om vir jouself te sorg en sekuriteit te skep, maar jy het 'n verbintenis en 'n verbond met die ander saam wie jy leef en dis hoekom dit nie so 'n vreeslike sonde is soos ons deesdae hoor om te praat van jou mense nie. Jy mag jou mense hê. Ek en help in 'n hand het ons mense, ons plek, ons dit, want ons skep 'n kollektiewe begrip. En ek dink wat die mense baie keer die fout maak is hulle dink dat as jy jou assosieer met 'n groep of wie jy is of identiteit het, dan sonder jy jou af. Maar jy maak jou eintlik jy sterker want dit verbind jou aan 'n klomp mense. Ek weet ek is 'n murgenbene Petrusburger al sal daar geen Petrusburg meer oorwees nie. En ek is 'n murgenbene koffiefonteiner want ek kom tussen die twee. En daardie lyn is vir my wesentlik belangrik en is vir my belangrik as ek al bly ek nou al 6 jaar hier in die Transvaal, as ek die Vrystaat vlag sien dan is ek bly daaroor en die Vrystaat vlag is my vlag. Nee, en die daardie verbintenis met die Vrystaat eers Petrusburg en dan met die Vrystaat en dan met my land en dan met my mense is goed wat ek dink ons moet koester.
En as ek lief is vir die geskiedenis, dan is dit nie omdat ek terugverlang na wat ons gehad het, maar is omdat ons vorentoe bou na wat ons moet hê en kan hê. En daardie kan hê, kan ek nie alleen hê nie. Ek moet dit hê saam met my mense. Ek moet dit saam met Johan hê wat saam in Petersburg groot geword het. Ek en jy gaan oor Willem Pretoria se koshuis kan gesels, maar is goed dat ons deel wat ons kragtig gemaak het vir waar ons vandag is. Alles maar moet jy nou vraag, toe jy nou weg gaan uit Petersburg uit, het jy eers gaan studeer of het jou pad toe geloop van daar af? Ja, mense pad loop nie altyd soos die mense dink hy gaan loop nie. Ek was nog daar in Petersburg in standaard 8 op skool toe ons soos ons daai tyd gepraat het, toe ek baie vas oortuig was en het ook gedoen het dat ek 'n predikant gaan word. Jy sal onthou die gereformeerde kerk in Petersburg is 'n klein gemeentetjie maar kragtige gemeente gewees. Ek is altyd besonder dankbaar dat mens die voorreg gehad het om daar te kon groot word. En so het ons maar ons kerke in die dorp gehad. Dit is amper maar soos die politieke partye, maar dis ons seker nie vandaan baie oor praat nie. Maar jy het jou gebind aan hulle en jy die kerk het my eintlik in 'n sekere sin binne hulle hele noem dit nou maar 'n menswees toegevou. Ek was so in my hele menswees deel van kerk en kerk van my dat dit vir my vanselfsprekend was om teologie te gaan studeer. Dit is so dat ek van die begin af lief was vir kerk en volk. Ek verstaan nie die onderskeiding wat mense baie keer maak nie. Ek beleef toe ek na die helpende hand toe gegaan het dat mense het beleef het as geloofsverraad omdat jy amper half politiekse kant toe beleef of na volkse kant toe beleef. Terwyl vir my was dit 'n eenvoudige ding. Dan vra hulle vir my maar as jy Christen of as jy Afrikaner, dan my antwoord altyd is ek 'n man of is ek 'n pa. Ek is 'n man en ek is 'n pa, ek is 'n Christen en ek is Afrikaner. Nou daardie pad het my Potchefstroom toe gelei waar ek 7 jaar studeer het en wonderlike studentejare gehad het en toe van daar af was ek eintlik begenadig om op die platteland te kon begin. My eerste 7 bedieningsjare was op Wolmaranstad, daar tussen die delwerye en die boerderye en die koöperasie. Besondere begin vir 'n jong man daar in die platteland om weer in die platteland te kon werk. En van Wes-Transvaal af is ek geroep na Boomspruit toe en vir 4 jaar het ek in Boomspruit in die Waterberge gewerk wat ook vir my weer 'n ander voorreg was. Jy onthou daar waar ons groot geword het op die plaas, het jy met die verkyker die bees getel oor die hele plaas. En toe kom ek daar in die bosveld en jy's die kant van die bos of jy's daai kant van die bos, jy kan nie deur die bos nie. So dit was my 4 lekker jare. En toe het ek die 4 jare beleef op Kimberley terug in die Noord-Kaap wat ek baie naby aan my grootword plaas kon werk en baie lief kon raak ook vir die mense daar. Ek kan eintlik regtig sê waar ek gewerk het, was ek lief vir die mense. Maar jy kan nou dink die pad wat 'n mens loop, Wes-Transvaal, Bosveld, Noord-Kaap, jy het so iets van alles gedoen. En toe in Kimberley, toe kry ek die opdrag om gereformeerde onderwys of Christelike onderwys te kom bevorder. Vir die volgende 4 jaar het ek toe spandeer aan Christelike privaat skole. Ons het eintlik die baie sterk beginsel gehandhaaf dat kerk, skool en huis moet dieselfde leer. Jy moenie kinders jy mekaar maak en verwarrende idees gee nie. En terwyl ek dan nog daar by die skool was, het dit so gewerk dat ek toe nou na solidariteit helpende hand toe is. Dirk Herman hulle het vir my kom sê dat hulle welsyn en onderwys uit mekaar gaan haal. Op daardie stadium was die skoolondersteuningsentrum en die helpende hand in mekaar is een instelling gewees. En my opdrag was toe ontwikkel die welsynsafdeling. Ons land het dit nodig en ons moet die rigting gaan en ek is dankbaar mense het dit gedoen want dit is nou 3 jaar en as ek terugkyk en ons kyk na die corona krisis wat daar was dan besef jy mense was die regte tyd die regte ding om vir ons mense te gaan strukture skep wat ons vorentoe kan vat. Maar ons gaan net 'n bietjie vas staan by helpende hand maar anders ek nou baie stout wees en vir jou vra die klasse daar by Potch het hulle op tyd begin? Ja wel, jy moet onthou ek het in 94 het ek begin. So 93 was my eerste jaar en ek het 2000 klaar gemaak. So daai 6 jare tyd nie eintlik vir ons saak gemaak nie. Ons het begin en ons het daarom probeer begin op tyd. Ek dink die goed was dan georganiseer en gestruktureer. So ons het goeie studentejare gehad. Dit het goed gegaan. Ja, nee, hoekom ek het vra is iemand baie naby aan jou het nou die dag die opmerking gemaak of hulle het so 'n bietjie gespot oor die beleefdheid en toe sê hy dit is soos by die gereformeerde kweekskool waar almal so beleefd is dat hulle eers die ander een wil laat instap en dan soos wat hulle mekaar kans gee om in te stap dan vat dit bietjie langer vir die klas om te begin. So ek wou dit nou net toets by jou vanaand.
Maar die ander ding waar ek moet praat, excuse, dit is 'n bietjie tong in die kies, voordat ons by die ernstige goed kom, is die naam Dopper. Waar kom dit vandaan? Ja, daar is verskillende teorieë oor party praat van die dompers, dat dit 'n baie ernstige voorgeslagte was, wat baie ernstig met die dinge omgegaan het, wat eintlik maar 'n gereformeerde lewenswandel was, wat sê dat jy ernstig na goed kyk. Party het gesê dit te doen met die eenvormige haarstyl, dat dit op 'n sekere styl gesny was, amper 'n dop op die kop, en van die dop op die kop af het dit gewerk, en dan is daar ook die teorie, dat dit maar van die dorpers afgekom het, waarmee die mense in die Oos-Kaap geboer het, die dorpers doppers later geword het, die meeste, is eintlik maar, denk ek, so 'n pakkie van die goed, en kort denk ek, het dit in die Oos-Kaap beteken, dat dit mense was wat ernstige leefstijl gehad het, en 'n groot eenvoud, dis mense wat baie in eenvoud gekyk het na die lewe, en waantoe mense op pad is, en hoe jy leef, ek dink die term dopper as silks was eintlik 'n skeldnaam, wat intussen 'n erenaam geword het. Ek dink as jy vandag kyk na die doppers, dan kyk jy met heimwee na die krag wat hulle gehad het, en jy hoop maar dat ons iets daarvan kan vorentoe vat in die nuwe geslagte. Ja, mens kry daai selfde idee wanneer dit kom by die term boer. Baie mense gebruik die term boer as 'n skeldnaam, en tog is dit iets waarop ons trots is, en dit vat al die krag weg van die idee van 'n skeldnaam. Maar ek moet jou vra oor die rol van kerke in ons geskiedenis. En ek dink ons moet dit opdeel in twee fases. Die eerste rol wat kerke gespeel het in terme van die opstaan van ons volk. Kom ons praat van na die Anglo-Boereoorlog met die hele, ek wil amper sê, opstaan van ons volk, was daar 'n baie bemagtigende rol wat die kerke gespeel het. Ja, die rol van die kerk in die samelewing is eintlik sekere gesprek op sy eie, waar ek nou baie sal raas kry as ek my nou te uitgesproke hou oor wat ek dink die rol van die kerk behoort te wees en wat hy is. Ek dink ek sal omsigtig antwoord, maar tog sê hoe ek het sien. Jy moet onthou dat die kerk is die hart van die samelewing. Die Here het so bedoel, uit die kerk geroep om 'n groot verskil te maak. En ek praat nie net van die onsigbare kerk wat eendag in die hemel is nie. Mens kan maklik die werklikheid waarin mens leef omseil. Die kerk speel 'n baie sigbare rol in die wêreld waarin ons leef. En ek dink na die Anglo-Boereoorlog byvoorbeeld, die sterk leiers wat in kerk na vore getree het om die volk te lei. Vandag kry jy ons dikwels, ek beleef het in my werk baie dat die kerk skaam is vir die volk. Ek kan so, dis hoekom ek sê ek moet versigtig wees hoe dat ek sê, maar ek kan so vies raak as die kerk skaam is vir die volk. Want jy kry baie keer dat die kerk vergeet wat 'n rol hy in die samelewing speel, en dat die kerk dink maar hy geroep is om hierdie polities korrekte orgaan te wees, in plaas van om die Here se woord te bedien aan elke volk, taal en nasie. En ek dink is 'n groot verskil, maar die plek van die kerk in die samelewing, dink ek is baie kragtig. Ek dink nie die kerke miskien dit baie keer. As ek mag, kan ek net sommer vinnig 'n voorbeeld noem. As jy kyk na wat die rol wat J.D. de Tooy en Tosius gespeel het, in die opbou van die Afrikaner volk na die Anglo-Boereoorlog, en die rol wat hy in die NG Kerk ter ondersteuning gekry het van iemand soos Dominee Kestell, en Kestell en Tosius se gesamentlike rol, en hulle wat later saamgewerk het in die Bybelvertaling in Afrikaans, en wat 'n rol dit gespeel het om die volk te bou, en die volk wat gebou is om die woord. Ek wil nie deel wees van die Afrikaner as hy nie meer op die woord staan nie, want die woord is wie ons is, dit definieer ons identiteit. En die vraag is net, is die kerk deel daarvan, en wil die kerk altyd deel wees daarvan? Ek kan nou baie praat oor hoe ek die kerk se rol sien in die coronatyd, maar dit is so dat elkeen van ons as gelowige is kerk, maar die kerk is toch ook 'n sigbare vergestalting. 'N kerkgebou dra iets oor van betekenis in 'n dorp. As jy in Petrusburg kom en jy ry by die kerk verby waar jy groot geword het, dan speel dit 'n rol. So ek dink die kerk se rol in die samelewing is geweldig. Ek moet sê, Johan, dat ek soms 'n bekommernis het oor die stem van die kerk wat ek dink nie sterk genoeg uitkom nie. Nie in die samelewing nie, en ook nie meer vir 'n onderskeid in identiteit nie. Jy weet, ek besoek dorpe, dan praat ons oor die rol van ons mense, en dan besef ek maar die kerk is totaal afwesig in baie gevalle. Ek wil een voorbeeld noem, in baie van die kerke dan is die vraag wat mense vir iemand vra, watter kerk is jy? Terwyl as jy met die mense werk waarmee ek elke dag werk, dan is hulle vraag, watter kerk wil jy hê moet ek wees?
Is eintlik twee heeltemal verskillende vrae, nê? So ja, nee, ek laat ek nie te lank praat oor die rol van die kerk in die samelewing nie. Die kerk is die Here se lig en sout. Hy het hom geroep. Ek is baie lief vir my kerk. Ek het die kerk van my liefde, is die Gereformeerde Kerk. Ek besef daar is baie denominasies, maar ek besef ook dat die kerk het 'n geweldige roeping en ek hoop die kerk verstaan dit self so. Maar anders, as ons nou kyk, en hier is altyd 'n moeilike gesprek, want daar's ander denominasies en ander kerke betrokke, maar daar is hier die gevoel dat die kerke te politieke rol begin speel, en dit is nou al vir my die tweede fase, nadat die kerk soveel moeite gedoen het in hierdie bemagtigingsproses, het daar op 'n stadium gekom wat die kerk amper politiek betrokke geraak het, en wat daar baie weerstand, ek wil amper sê na 94 was, teenoor die rol van die kerk in hierdie, ek wil amper sê, oorgangsproses. Dink jy, dit het bygedra tot die feit dat baie kerke nou leeggeloop het, of is daar ander motivering vir dit? Dit speel 'n groot rol, nee. Ek dink, ek is versigtig om te sê dat baie kerke leeggeloop, want ek dink baie kerke groei, en ek dink baie denominasies groei. Kijk, ons moet dan vir mekaar sê, in die Christendom is seker omtrent 40.000 denominasies, nee. So dit is nie 'n eenvoudige saak nie. In Suid-Afrika het ons nou baie keer dikwels die tradisionele kerke, en dat jy die meer charismatiese groepering, en dat jy die Lutherse groepering en sovoorts. Maar ek dink baie kerke trek swaar, omdat hulle losraak van hulle mense, en omdat hulle losgroei van hulle mense, en van dit wat hulle moet doen. Dis nie, ek weet die kerk sê altyd, sy eerste taak is die verkondiging van die woord. Maar die verkondiging van die woord, is aan 'n spesifieke groep mense. Ek beleef soms dat mense ervaar dat die kerk het hulle gelos, maar die volk het nog nie die kerk gelos nie. Die kerk is eintlik, jy sê nou, kerk is baie keer politiek. Partykeer wens ek die kerke wil maar net so bietjie politiek wees, dat jy dan net so bietjie kan sien of hulle verstaan waar hulle werk en waar hulle op pad is. Jy moet, en ek beleef dit eintlik baie intens, dat jy baie min kry dat in die Afrikaner kerke byvoorbeeld iemand sal sê, ons mag Afrikaner wees. Ons kan Afrikaner kerk wees, ons het Afrikaner roeping. Ons verstaan allemaal die ding van allemaal is geroep na alle nasies en volk, en ons verstaan al die goed, maar jy moet ook een liefde vir jou taal en een liefde vir jou mens hê, en dit is amper asof predikante skaam is om het te sê. En dit is baie keer polities, hulle dink is politieke correctheid, maar is eindelijk politieke incorrectheid, om jou roeping mis te verstaan van waar jy geroep is. Ek dink jy vat dit raak as jy praat van die politieke korrektheid wat baie mense inneem, en ek dink dit is 'n groot probleem. Maar hoe voel jy as jy luister na 'n denominasie, ongeag wie dit is, en hulle keer sekere besluite goed wat vir jou miskien anderster uit die Bybel vertolk word? Is dit vir jou moeilik om te luister na besluite wat geneem word wat jy voel wat onbybels is en tog deur sekere groepe ondersteun word? Kijk, is een baie moeilike saak nie, want mense verdraagsaamheid vlak oor die type goed is anders. Nou moet jy ook my situasie bietjie in ag neem van 'n eng gereformeerde omgewing, Petrusburg, wat 'n baie eng gereformeerde kerk het. Miskien moet ek net sê, onthou ons is 11 seuns uit daai klein gemeentetjie wat predikante geword het. So jy kan nou dink hoe kwaai was die ooms voor wie ons groot geword het. So ons het 'n besondere eng siening en ons verdraagsaamheid vlak is wel dalk anders, maar jy leef in 'n wêreld wat jy partykeer 'n hoër toleransie vlak of verdraagsaamheid vlak moet hê teenoor mense wat anders dink. So ek dink mense onderskei baie keer tussen wanneer is 'n saak regtig wesenlik en wanneer is hy meer middelmatig. Natuurlik maak dit my vies as mense sekere besluite neem, en as dit moeilik om te onderskei, is dit nou 'n siening wat jy oor sterk voel of is dit 'n siening wat die Here se woord oor sterk voel? Uiteraard vanuit my beskouing dink mens meer behoudend oor sekere goed wat baie mense minder behoudend oor dink. En mens moet daai verdraagsaamheid vlak hê om dit te kan hanteer, want dan moet ek vir jou sê, dis ook 'n wonderlike vreugde om ware gelowiges in alle denominasies te ontmoet. Ek beleef dat mens baie opregtheid en mooi gesindheid kry. Ek sien by Helpende Hand wat ons ondersteun, jy kan jou nie bind tot 'n groepering wat sê hierdie groepering ondersteun ons nie. Jy dood gewoon mense uit alle denominasies wat tot ondersteuning is. Dis so, Hannes, ek moet daarom nou net noem, een van daai ooms waarvoor jy groot geword het, was my oupa gewees, so, ek het daarom so redelike verwysing daarso. Ek moet jou vra, daar's baie oneenigheid onderling, raak in ons volk oor geloof. Wat is jou gevoel oor daai
wil amper sê onenigheid wat as kom van mense uit dieselfde Bybel uit nie saamstem oor ons geloof. Goed. Kijk, ek kan vir jou geestelike antwoord gee en 'n praktiese antwoord. Nee, die geestelike antwoord is dat die Here se woord het afkeer, dat ons die eenheid te mekaar moet soek. Ek dink Psalm 133 is baie duidelik daaroor. As hy in homself verdeel is, gaan hy tot niet, nee. Wonderlik is dit as broers saamwoon in vrede. So ons moet dit nooit ophou soek nie, ons moet daar die eenheid in vrede altyd bly soek. Maar daar is ook 'n praktiese kant daaraan, dat dit hoe meer ons verdeel is, hoe swakker word ons eintlik in waarheen ons op pad is. Ek is baie keer bang dat die kerk nie verbrokkel nie, maar dat hy eintlik versplinter. En dat hy versplinter in derduisende groepies. Die genade wat ons het, is dat dit nie ons kerk is nie, maar die Here se kerk, en hy die vermoë om selfs in splintergroepies met krag en magte kan vorentoe gaan. As dit nou net van mense afhang het, dan sou jy nou nie ver gekom het nie. Ek is bekommerd oor groepe wat die mens mislei, wat ons mense wegvat van die waarhede wat op die ossewa gekom het. Kyk, ons het 'n baie bepaalde geloofsonderbou. En daai geloofsonderbou was geanker in die woord en in die belydenisskrifte wat ons het en wat ons vorentoe gevat het, om te sê, maar ons weet waarheen ons op pad is. En ek is toch bekommer dat ons in splintergroepies opbreek, maar ek het ook die vreugde dat die Here sy kerk bewaar, en dat die Afrikaner, kan ek nou maar sê, die Afrikaner van hart, sal in sy wese altyd ook een Christen van hart wees, want jy kan nie God losmaak van wie die Afrikaner is nie. Ek is nader aan mense wat ver van my is, as wat ek is aan mense wat die geloof verraai het binnen die Afrikaner volk, want dis nie wie my mense is nie. Ja, en ek dink met al die druk wat uitgeoefen word op die samelewing en op die middelklas, val baie meer mense terug op hulle geloof, en dis amper asof dit meer intens word vir mense, en in daai situasie is dit makkelijk vir iemand om onverdraagsaam te wees en iets te soek om oor te beklei, in plaas daarvan om het omhels en terug te gaan na, ek wil amper sê, daai gemeenskaplike waarde, na daai gemeenskaplike huis toe. En dis 'n probleem as mense in daai opsig meer verdeeld gaan raak, eerder as om nader aan mekaar te trek. Ja, mens moet maar net hoop en bid dat die kerke gereed is, vir wanneer die mense in die context waarin ons leef terugval na die kerke. Die probleem gaan wees, die kerk nie gereed of oop is, om ons mense te ontvang nie. Dan gaan jy 'n probleem hê, is baie maklik om te sê, die mens wil terugval na sy ankers toe, maar ek het baie keer bekommerd, as die anker nie gereed is daarvoor nie, dan gaan jy 'n probleem hê, ons mense moet ons kerke het 'n besondere roeping te kyk waar hulle is. Ek dink dit het ook te doen met kerkidentiteit. Ek dink kerke is bang om hulle self te identifiseer. Ek dink hulle moet baie duidelik in hulle eie identiteit ook kyk. Kom ons hoop en bid dat hierdie dinge gebeur. Ek moet met jou 'n bietjie gesels oor die gereformeerde onderwys en die projek wat jy daar gedoen het. Ons 'n bietjie meer vertel oor, dis die skole wat jy opgerig het. Ja, kyk, wat gebeur is in die gereformeerde onderbou, en ek dink dit is belangrik, daar is 'n rede hoekom dit so is, loop geloof en kerk en onderwys eintlik nog al die eeue baie hand aan hand. Ek wil amper sê van Calvin se tyd af, en ek wil amper sê, as jy nog verder terugvat, is dit 'n baie eenvoudige beginsel dat die belangrikste leerskool is die ouer huis. Die ouer huis wat sy kind moet opvoed binne die verbond. Ek het net nou gepraat van 'n gemeenskap is 'n verbintenis met mekaar, ons het 'n verbond met mekaar. En in die gereformeerde kerke is daar 'n baie sterk beginsel, dat onderwys en geloof 'n baie prominente verbintenis met mekaar ook het. Jy maak jou kind groot binne 'n struktuur wat kerk en skool en huis met mekaar nie verwar nie. Dit wat die ouer by die huis leer, moet by die skool of in die onderrigplek geleer word en moet by die kerk ook geleer word in die verbondsonderrig. Want anders het jy drie kinders wat jy groot maak. En in die gereformeerde kerk is dit 'n baie belangrike beginsel van altyd af nog gewees, daarom het hulle die pik begin destyds. Ons weet intussen het ons 'n groot deel van die pik verloor, maar die bedoeling van die pik was gereformeerde onderwys. En in die moot, in Waverley waar ek bly, het hulle die gereformeerde skool Dirk Posma byvoorbeeld, wat 'n skool van amper 400 leerlinge is, wat mense maar kan sê is 'n kerkskool, gebou op gereformeerde belydenis. Nou binne hierdie groep skole is daar so 13 of 14 skole,
wat sy groot taak is om curriculum saam te stel. Hulle het nog steeds die groep Instituut vir Christelike Onderwys, ek is nou nie meer daarby betrokken nie, maar die Instituut vir Christelike Onderwys stel leermateriaal saam, wat geanker is in die woord van God, en uit dit uit het AROS ook gegroei wat onderwijs studenten oplei, want as jy onderwijsers oplei, dan is het ook goed om in die woord van God op te lei. En dit was maar my werk vir die tyd van 4 jaar, om te kyk hoe mense hierdie gereformeerde onderbou, en hierdie gereformeerde leer, in curriculum kan inskryf, en in skole kan inbring, en ook dan naar buiten toe kan gebruik as 'n diens wat ander laat groei. Hoorie so Hannes, maar ek sit nou en dink, en dit is iets wat my nou skielik byval van die kinderjare af. Kijk, ons het by die NG Kerk het die kinderkrans gehad, maar ek onthou die gereformeerde kinders, se maandagskoolklas of wat ook al wat hulle in die week gehad het, was heel wat meer leerwerk as wat ons gehad. Ons het so 'n bietjie daar so gaan sing en 'n lesie gekry, maar hulle het 'n boekie gehad en hulle toetse geskryf. Dit was baie meer akademiese leerplan wat hulle gevolg het, wat ons gevolg het. Ja, mag dit nooit verander nie, mag jy doppers naam daai ding hou, dat jy beste katekisasie gee, want as jy goeie katekisasie gee, dan maak jy sterk kinders groot. Ek dink dit is deel van die onderbou van die kerk, wat die verantwoordelikheid opneem om kennis oor te dra, want hoe meer ons mense se kennis agteruit gaan, hoe minder kry hulle besluite geneem, hoe minder kan hulle morele besluite neem, kennis, rigting gee. So ek dink die bedoeling van sterk verbondsonderrig was en is nog altyd lewendig in die gereformeerde kerke. Ek aanvaar van die ander kerkgroepe ook, ek praat maar van wat ek ken, ek moet onthou in hierdie gesprek sê ek maar wat dan my bekend is, maar die gereformeerde kerk is dit wesentlik. Daarom sal dit selfs 'n skool begin waar die skool dit ook oordra. Maar as ek reg verstaan, was jy skoolhoof ook gewees by Dirk Posma? Ja, kyk, en Dirk Posma was eintlik half, noem het nou maar die vlootskool of die grootskool van hierdie ICO skole. Hy was die grootste, maar hulle is 'n groep van so, ek kan nie onthou of 13 of 15 skole was op daai stadium, maar wat allemaal gebaseer was in gereformeerde belydenis. Met ander woorde, die hart van die skool was dit. En dit was nogal 'n groot skuif, nie onthou, want op daai stadium was ek 14 jaar predikant, en dan kry jy nou hierdie opdrag om skole te kom ontwikkel, en kyk, ek nou vir jou sê, as jy nou wil sukkel, dan werk jy met die onderwijsdepartement. Hulle is in die A-liga van sukkel, en selfs as 'n privaat skool, was ons grootste uitdaging eintlik maar die onderwijsdepartement, want jy het toch bepaalde goed waarin jy moes voldoen as 'n privaat skool. Het was my baie lekker 3 jaar, 3-4 jaar, want ek was baie gekonfronteer met kinders, baie gekonfronteer met ouers, en ek dink die groot ding wat het vir my makkelijk gemaakt het om my helpende hand toe te skuif, is dat jy die bruggie gehad het tussen kerk en waar ek nou is. As ek direct in die kerk uit moes gaan helpende hand toe, denk ek so het vir my groot kloof gewees het. Maar in my geval het jy amper die 4 jaar gehad by die skool, wat jy baie dinge leer ken het en baie dinge nie leer ken het, wat jy nie wou leer ken het. Een van die dinge bijvoorbeeld is, ek dink, ek het besef dat identiteit as Afrikaner wesentlik belangrik is. Ek het dit uiteraard altyd geweet, ons het in Pietersburg so groot geword, ek het dit so geleer in die bediening het ons dit so gedoen, maar wanneer jy bietjie in 'n skool kom waar dit uitgedaag word, besef jy maar Afrikaner identiteit is vir jou regtig belangrik. En jy is bereid om daarvoor te werk, en jy is bereid om dit ook as jou roeping op te neem om te sê, maar wat word van my mense? Jy moet onthou, dit klink nou snaaks as ek het so sê, maar nie alle predikante verstaan Afrikaner identiteit. Daar is baie van hulle, dit is nie allemaal wat kerk en volk verstaan nie. En vir my het dit 'n wesentlike roeping geword om te sê, maar ek hoor waar my volk staan. En dit is nie omdat ek volk verhef nie, maar dit is omdat ek volk lief het. En soos ek die kerk van my liefde is, is my volk ook die volk van my liefde. En ek het net agtergekom, maar allemaal wil dit nie oral ewe maklik sê nie. En ek voel om dit te sê, ek mag dit sê. En ek dink dit het gemaakt dat ek ook die skuif help in die hand toe maak na die tyd as skoolhoof, dat jy kan sê, maar ek was in onderrig, ek was by skole, ek was in die gemeente, ek het mense bedien, en nou kan ek na hulle welsyn omsien, en ek verstaan so bietjie die hart van die samelewing. Hannes, maar as jy kyk na die onderwys, en ons vergeet vir 'n oomblik van die onderwysdepartement, ons weet dat die hart van die saak, dit is 'n kopseer op sy eie, maar as jy kyk na onderwys vandag, wat is van die groot probleme wat jy sien, wat op die oomblik plaasvind? Ja, is 3 goed, as ek so vinnig kan noem, Johan, wat ek dink 'n reuse uitdaging is. Die een is swak curriculums, want die curriculum is die inhoud wat jou kind inneem.
So dit maak nie saak of vir tuisonderrig is en of vir die beste privaat skool is en of vir 'n staatsgeondersteunde regeringsskool is nie. 'N Swak kurrikulum maak kinders dom. Mens moenie kinders dom maak nie. Maar jy kan kinders baie maklik dom maak. So die eerste uitdaging wat ek dink in onderwys bestaan is dat kurrikulums onvoldoende is. Dis hoekom ek soveel met vrymoedigheid klem lê op sterk kurrikulums. In die tyd wat ons by Instituut vir Christelike Onderwys was en hulle is vandag daarmee besig, stel hulle sterk kurrikulums op. Wat met ander woorde beteken die inhoud dra gewig en waarheid. En ek dink dis belangrik. Onthou wiskunde en alles, elke liewe vak moet God adem. Nee, alhoekom 1 plus 1 2 is, is omdat God 'n God van orde is. En dit beteken nie dat ek wiskunde aanbied om te sê, daar was nou 2 kameelperre in die ark en 2 olifante en daar was daar 4 diere in die ark en dis Bybelse, nie, Christelike kurrikulum is om te sê, God skep in orde, God werk met orde. Dit is die eerste uitdaging, ek dink, kurrikulums is baie swak. Kan baie swak wees. Die tweede uitdaging wat ek dink regtig 'n groot probleem is, is ouer betrokkenheid by kinders se opvoeding. Dit maak nie eintlik saak waar jou kind op skool is nie, maar hy kan die beste kurrikulum hê as die ouer onbetrokke is by die opvoeding van die kind, dan gaan jy dom kind grootmaak. Jy moet 'n kind grootmaak wat die lewe verstaan. Onderwys is nie net daai 1 plus 1 is 2 nie, maar om daai 1 plus 2 in die lewe en 'n roeping te kan indra. En is interessant dat onderwys en roeping kom eintlik net by mekaar as ouers betrokke is. So ek dink die tweede groot uitdaging is ouer betrokkenheid by jou kinders. En dan die derde ding wat ek dink vir my 'n groot uitdaging is in skole en is mense wat nie kan loskom van die staat nie. Kyk, dit is 'n verskriklik belangrike ding dat jy nie jou kinders se opvoeding in die staat toe vertrou nie, maar betrokke bly as ouer met 'n goeie kurrikulum. Selfs as jou kind in 'n openbare skool is, dan moet jy steeds verantwoordelikheid neem vir die kurrikulum en as ouer betrokke wees en jy moet kan losding van die staat. En dit geld vir die onderwys, maar dit geld eintlik vir alle fasette van ons lewe. Ek kan so moedeloos raak as die mense nie kan losding van die staat nie. En onderwys is dit 'n groot ding, want as jy gaan toelaat dat die staat jou kinders se onderwys beheer en die volgende geslag grootmaak, as jy in vermoeilikheid. So dis die drie goed wat ek sou noem die uitdagings is. Ek wil vir oomblik stil staan by die ouers. As mens kyk na die ouers vandag, dit voel vir my die ouers is baie meer onbetrokke. Die ouers het self nie ek weet nie 'n kennis of 'n bewussyn of 'n belangstelling in identiteit en volksidentiteit nie. Hulle leer dit nie vir hulle kinders by die huis nie. Dalk omdat hulle polities korrek wil wees, dalk omdat hulle polities korrek by die werk is. Maar die rol van die ouers in ons kinders se lewens, dink jy dit is minder? Dink jy dit is daar's 'n probleem? Ek wil amper sê in 'n generasie wat nie geweet het wat om vir hulle kinders te leer nie. Kyk, die jonges, ons kom uit 'n geslag wat ek en jy ook in groot geword het, wat die personeel of die onderwysers was eintlik in diens van die staat, maar hulle was jou se mense. Hulle het jou se boodskap geadem en hulle het jou se opvoeding geleer. Die uitdaging waar ons vandag is, is ouers nie betrokke is nie, weet jy nie wat in die kurrikulums geleer word nie, jy weet ook nie hoe geleer word nie. En ek dink steeds is daar baie roepingsgedrewe personeel wat die ouers se taak oorneem. Maar as jy nou vir my sou vra wat dink ek is baie sleg in vandag se tyd, is my antwoord die feit dat ek dink ouers maklik hulle onderwys wegskuif, hulle verantwoordelikheid uitskuif na of die staat of 'n skool. Ek meen dit is nie die skool se taak om jou kind maniere te leer nie. Dis nie jou skool se taak om die kind verbondsonderrig te leer nie. As jy as ouer nie daai betrokkenheid het nie, dan gaan jy dit agterkom in 'n samelewing wat verswak. So ek dink die corona byvoorbeeld het dit 'n groot baie beklemtoonde rol laat speel dat ouers skielik verantwoordelik was vir hulle kinders. Dat ouers skielik moes daai verantwoordelikheid neem en ek dink dis goed. Want mens kan maklik terugsit en daardie verantwoordelikheid verplaas. Maar jy kan nie jou grootste roeping verplaas sonder om beheer daaroor te hou nie. Jy moet beheer daaroor hou. Anders in terme van dissipline, ek moet verwys, ek weet nie was jy toe al weg gewees nie, toe meneer Rassie daar was, en dan lyn hy daai seuns so op aan die vierkant, en dan ruk hy gou-gou daai kosies bietjie reg, maar ek meen, dit is nou uit 'n ander tyd uit wat ons kom. Hoe doen mens dissipline vandag in 'n skool, hoe gaan mens te werk rondom dit, wat is die alternatiewe wat daar is?
Goed. Ik denk dat het een baie belangrijke ding dat de mens moet discipline acht voor wat het is. Onthou ons het net ook gesê, dat mens werk vanaf die levensbeginsel, dat God is een God van orde. En dit betekent dat er altijd discipline gaan wees, want discipline trek lijntjes in die samenleving. Hoe sterker de samenleving gedisciplineerd is, hoe sterker functioneer hy en kan hy roepingsgetrou wees. Nou natuurlijk is jong mannetjies moeilijk en natuurlijk het jy ongehoorzaamheid en moet je het op een manier straf en moet je op een manier dit hanteer. Ek het op een stadium een baie interessante artikel mynsinsiens geskryf oor hoe discipline toegepast moet word. Ek dink nie discipline lê in krag en mag en gesag nie. Ek dink discipline lê in iets wat jy bedien, wat jy van die Here af ontvang en wat jy gesag bedien. Ek het bijvoorbeeld by die school die gebruik gehad en die onderwijsers en die kinders het baie goed gekend. Ek is een groot ou, ek meen, as ek met hierdie amper 2 meter lyf op een kind afkom, dan gaan die kind vir ewig vrees hê en hy gaan die kind te nakom. So ek het baie graag die gebruik gehad om op die trappies te gaan sit by die school, en die kind voor my te laat staan en op te praat met die kind om het gesag wat ek het in my mens wees, gesag wat aan my toevertrou is. So ek dink ouers en onderwijsers en skole het die uitdaging, maar ek dink gesag is iets wat jy bedien. Ek dink discipline is nodig, ek dink grense is baie nodig, ek dink skole het uitdagings rondom discipline, ek dink die regering maak het moeilik om discipline toe te pas, ek weet ons is in 'n ander tyd rondom skole, jy mag nie meer vir iemand sê slaan 'n kind nie, mag ook nie altyd weet of het goed is vir 'n kind by 'n skool as hy geslaan word nie, maar ons kan nie die beginsel van discipline wegvat nie. Ek het altyd die gedink gehad van discipline, dat het iets is van, iets wat ek van boaf afbedien na kind toe, maar omdat ek dit ontvang het van die Here en ek dit so aan die kind moet oordra. En dis nie omdat ek vir my tekstversie gee nie, kan baie streng wees, maar die kind kan weet, jy ag hom as beelddraer steeds, wat jy moet doen. Ek dink wel, daar is 'n ding soos groepsdiscipline ook. Ek dink daar is 'n ding van, as skool georden is, is die discipline beter. Ek dink as mens sukkel met discipline, is het baie keer omdat jou eie reëls en jou grense nie goed is. So ek dink daar is baie kante van discipline, maar ja, dis 'n wesenlike beginsel, en is iets wat mens moet, elke geval seker na sy eie hanteer, want nie mens nie bang wees om te hanteer. Want ek het die laaste ruk hoor ek van disciplinêre verhore waar daar prokureurs vir die kinders is en waar dit 'n uitgerekte saak is en my gedagte rondom dit was, as ek aangejaag het toe ek klein was, dan het ek my hou gevat, maar dan was so skoon, dan was daai boek skoon, jy het uitgestap en jy daai verligting gehad en is oor en verby. Wat is die sielkundige effek van 'n kind wat vandag deur dissiplinêre verhore met prokureurs aan kante en jy ouer of die beheerraad wat moet insit op hierdie dissiplinêre verhore, is daar nie 'n sielkundige letsel wat ons los op hierdie kinders om deur al daai prosesse te gaan? Mense gaan verskillende antwoorde gee oor hoe hulle ag kinders gedissiplineer moet word. Ek dink dissipline is iets wat in die woord van God klein gevestig is en ek dink mense moet dit so toepas. Jy kan allerhande triks hê en jy kan allerhande gesprekke hê om het vir die kind anders. Op jou eind gaan dit oor verantwoordbaarheid en verantwoordelikheid vir wat jy gedoen het. En ek dink die probleem met vandagse tyd is baie keer dat uiteraard moet ons allemaal tweede kansen gee. Jy moet allemaal 'n nuwe kans gee om te kan aangaan na jy berou het. Jy moet allemaal leer onderskei tussen dit wat ek gedoen het en dit waarin ek op pad is. Dit maak my nie, ek sondaar van God, werk met beelddraer van God, ook as ek straf en ook as ek tugtig. Nee, ek dink dit is belangrik dat mense sê dat jy moet kan tugtig, jy moet kan, ek is bekommerd dat prosesse in Goed Johan baie keer 'n baie nadelige uitwerking op kinders het om twee redes. Die ene is dit kry baie keer nie klaar nie. En die ander een is dit leer kinders nooit om verantwoordelikheid te vat nie. En daar kom die ouerhuis baie in. Ek het dit baie in die bediening beleef, dat 'n klein kindjie stamp sy kop teen die tafel en slaan sy pa maar die tafel en sê hulle stoute tafel. Dan sê ek, man, die tafel het niks gedoen, die kind het sy kop gekap. Die punt is, die kind moes gekyk het waar hy moes sy kop gekap het. Die hapie, jy slaan die tafel en sê stoute tafel. Ek dink daai ding kry in baie ouerhuise dat hulle dink nie dat kinders verantwoordelik moet wees of verantwoordelikheid moet vat vir wat hulle gedoen het. Dit is vir my altyd belangrik gewees in die skool, maar selfs nou na skool en omgewing ons werk, dat mense moet besef dat jy het 'n verantwoordelikheid wat jy moet opneem. En ja, jy is heeltemal reg, en ons daar, ek onthou vir meneer Rassie baie goed, as jy so twee houe moes vat, moes jy het vat, en die koshuis moes ons het vat.
Of het noodwendig die regte ding was, weet ek nie, maar dat het my nie swakker gemaak het nie, dit weet ek wel. Dat het my oortuig het van dat de mens moet verantwoordelijkheid vat, dit is ook daar. So ek is nie heeltemal oortuig dat al die gesprekke help nie. Ek was by skool betrokke op 'n beheerliggaam op 'n stadium, dat die prosesse so uitgereik was, dat jy later nie meer weet wie wat gedoen nie. Dis belaglik, nee, dit grens aan belaglikheid. Hoor eens aan, maar in termen van verantwoordelijkheid en die paar hou wat jy gekry het, moet ons daarom sê, jy het op die rechte plek uitgekom, want ek wil gesels vir helpende hand en die ongelooflike sukses van helpende hand. Maar hoe het jy daar beland? Om Dirk Herman al jy ook omhaal, of hoe dit gebeur? Goed, so wat gebeur is, ek sien myself nog, ek vind myself nog in hierdie posisie waar ek predikant is, en ek is gestuur met die opdrag Christelike onderwijs, en ek werk daar by die skool, en in daardie stadium begin, het Dirk met my gesprekke begin, he, oor die scheiding wat hulle beplan, tussen die skole ondersteuningscentrum en die helpende hand. Daai stadium was Dr. Dani Brink en beheer van die helpende hand, en hulle het 'n baie mooi skole ondersteuningscentrum begin bou, wat natuurlik ook nou uit sy naad te bars, en hulle het net besef om hierdie twee groot kinders in een huis te hou, sou 'n onmoontlike saak raak. En dit het toe so geword, dat in die gesprekke was die vraag, sou ek kans sien om hierdie, noem het nou maar dan die welsynsopdrag te kom opneem, wat uiteraard vir my baie vreemd was, onthou in die gereformeerde kerk is 'n kerkorde beteken het, dat jy moet jou ambt neerlê, en dan moet jy aanskuif. Maar dit was omtrent, ek het 2017 Oktober begin, en die gesprekke was seker omtrent so 6 maande aan die gang, en toe het ek geweet, ek kan nou nie langer anders nie. Daar het ook 'n paar goed gebeur, rondom die hele context van land en volk, wat ek besef het, en ook, dis nou duidelik, my mense het daar die richting ook nodig. Nou goed, daar is baie mense wat help, en daar is baie organisaties wat help, maar ek het spesifiek gevoel, ek kan in die helpende hand een verskil maak met waar 'n ou is. Maar was het veel moeilik om weg te stap van die bediening af? Het jy gevoel, jy verraai die bediening, of het jy tot die besef gekom dat die bediening net aangaan in 'n ander vorm? Dit was traumaties nie, dit was my iets verskrikkeliks om te onthou, dit is iets waarmee ek my hele lewe groot geword het, dit is iets wat my hele mensje is vastgeklauw het, so as ek dit vandag vir jou sê, was dit by verre die moeilikste ding wat ek ooit in my lewe gedoen het, was om daai besluit te neem, te sê, ek sit hierdie ambt neer, maar ek weet ook dat ek eintlik voortgaan in my roeping, en onthou my roeping was my mense, ek het van die begin af in gehoorsaamheid geantwoord op die rol van my mense, en of het nou Wommerandstad was, of Kimberley, of Naboom Spruit, het ek elke keer die intense werk ook gehad met die gemeenskap en my gemeenskapsrol. Ek praat nie net van geloftefeest, praatjies en geloftefeest, terreine en geloftefeest, komitees nie. Ek praat van 'n gemeenskap wat vir my belangrik is as Afrikaner volk. Ek weet, daar is baie mense wat vra, maar moet jy dit so eng beskou? Ek het net vir jou gesê, die vraag is jy 'n man of 'n pa? Dit is my een roeping. So dit is my verskriklike trauma, om te sê, ek sit die ambt neer, ek weet, ek kan dit weer voor en toe opneem, maar op daai stadium was, en het gaan vir baie mense vreemd klink, maar het ek geanker in die woorde van Kestel, Dominee Kestel, wat in die NG Kerk gekom het, wat baie sterk gewerk het met, dat volk moet mekaar help. En al wat ek in die kerk op daai stadium beleef het, en selfs in die skole, is elke ou gaan net op sy eie aan. En ek het besef, van my kant, daar word die roeping, om die woordjie mekaar, en ons, te gaan vestig onder ons mense en te sê, ek wil nie voor en toe gaan, as ek die helfte van hulle moet achterlaat. Anders, net, jy 2017 by helpende hand aankom, jy het gesê, dit was amper, ek wil om sê, twee entiteite wat gevorm is, wat was helpende hand in 2017, hoe dit gelyk op daardie stadium toe jy daar instap? Kijk, onthou, dit die helpende hand is a baie mooie organisatie, in termen van wat sy bedoeling van die begin af was, hy is geskoei op die help mekaar beweging wat baie jare van tevore daar was, en die help mekaar beweging sy bedoeling was om te sê, kom ons gaan saam met mekaar voor en toe, maar jy moet onthou, so iets vat tyd, en om organisatie te bou vat baie tyd, en die helpende hand het in 2002 eintlik dan, dis nou so 18 jaar, 'n amptelike instelling geword op sy eie, binnen die solidariteit beweging, kyk die solidariteit beweging het vandag in die 20 instellings, maar op die stadium is die helpende hand, noem het nou maar
die hartsbeen of die omgeebeen, maar ons het besef wat ons nodig het, as ons die solidariteitsbeweging wil bou, is een departement maatskaplik. As jy nou die taal sou praat, as jy praat van jy skep wat die staat nie bied nie, en jy moet doen sonder staatsgeld, dan sal ons afdeling moet word het departement maatskaplik. Op die stadium was ons nie gereed daarvoor nie, want daar was te veel dinge, te veel uitdagings, en in daardie stadium het die skoolondersteuningscentrum ook ontwikkel. Kijk, dat is een baie logische ding, want hoe verbreek jy armoede? Jy lei mense op, jy laat hulle skool gaan. Toe die skole gedeelte moes binnen die helpende hand ontwikkel, maar daar was so bietjie binnen die helpende hand die onzekerheid van, gaan ons nou skole wees of gaan ons helpende hand wees, welsyn wees, en ons moet eintlik al twee wees, want jy het die departement onderwijs nodig en jy het die departement maatskaplik nodig. En op grond daarvan het Dirk en Flip hulle die bewegingstrustees op daai stadium die rationele besluit geneem om te sê, waar hier die helpende hand moet in twee bene ontwikkel. En dit het ons nou mooi gesien gebeur in praktijk. Partykeer moet jy iets verdeel en dan twee kragtye bou. Die skoolondersteuningscentrum is vandag baie kragtig, het in die coronatijd een wolkskool gebou wat geweldig sterk is, en die helpende hand kon sy maatskaplike gedeelte uitleef ten spuite van nog eintlik jy boks bo jou gewigsklas, nee, jy is nog nie gereed vir al die uitdagings nie, maar jy moes dit doen, en so daai 2017se besluit was baie duidelik om te sê, ons beweeg in die richting van maatskaplike ontwikkeling. Om vir jou een voorbeeld te gee, op daai stadium het ons een maatskaplike werker gehad, vandag het ons amper 20. So die 3 jaar het vir ons in een duidelike richting gestuur en gesê, dis waartoe ons gaan. Ongelooflik, maar helpende hand werk baie met armoede, en ek moet vir jou vraag, wat is die rede vir armoede? As jy nou moet kyk na die mense met wie jy werk, hoekom beland mense in die situasie? Wat is die groot faktore? Ja, ek dink mense moet uit mekaar al oor hoekom mense arm bly, dis die een kant, en hoekom mense arm is. Ek dink daar is twee dinge wat mense vir mekaar moet skei. As een mens praat van hoekom mense arm is, dan is die een, dan is daar klomp faktore, maar partykeer is dit regtig slegtigheid. Nee, ons moet dit vir mekaar sê, daar is mense wat wil arm wees. Dan is dit ook so dat konteks maak baie mense arm. Die verskil tussen baie en jou en mense op straat is in die meeste gevalle net 3 salarischecks. 3 salarischecks, dan is die meeste van ons ook op straat. Nee, as jy dit nie kry nie, dan sikkel jy. Dit is partykeer opleiding, dit is partykeer een patroon wat nie gebreek word. As jy nie een patroon breek nie, dan hou hy aan. Ek onthou, ons was in Afrikaanse plakkerskamp, waar ek vir die sientjie vraag, wat gaan jy word? En dan sê hy vir my, die sel is my pa. En dan vraag ek van, wat doen jou pa? En sê hy nie niks. Nee, want dit is sy verwysingsraamwerk, dit is sy lewe, dit is wat hy ken. So die patroon is nie gebreek nie. So ek dink, mens moet sê, daar is een legio redes, oor hoekom mense arm is. Die hantering daarvan, lê wel op verskillende vlakke, maar ons sal seker nou daaroor praat. Ek wil gou vinnig stilstaan by die blanke plakkerskampe. Ons hoor altyd daar is ter duisende blanke plakkerskampe, of mense in hierdie kampe. Hoe groot is dit? Hoeveel kampe is daar? Hoeveel mense, as jy nou so vinnig moet, ek weet is nou 'n moeilike vraag, maar as jy so 'n idee kan gee oor daai spesifieke planke plakkerskampe se bestaan? Kijk, as daar verskillende antwoorde wees statisties oor hoe mense het sien, wat hulle as 'n plakkerskamp sien en so, maar kom ons sê vir mekaar, konservatief gesien is daar ongeveer 85 blanke Afrikaanse plakkerskampe wat groot is, ek praat van groot is, en dan is daar honderde informele nedersettings, en die Afrikaner gaan nie noodwendig in plakkerskampe saamtrek nie, is so bietjie anders as ons kultuur ook nie, hulle sal eerder in informele nedersettings gaan trek in karavaanparke en binne 'n woongebied en goed, en daarvan is daar letterlik honderde, nee. So ons praat van der duisende, ek het nie nou die getalle in my kop nie, Johan, maar dis der duisende, maar nou mag ek vir jou dit bysê, dis nie ons grootste krisis, dit is 'n krisis, want die mense moet eet en hulle moet vorentoe gaan en moet leef, dis wat ons praat van die ou armoede, maar jou groter probleem wat ons vandag het, is dat jou middelklas heeltemal verdwyn,
En die helpende hand fokus baie sterk op die behoud van die middelklas. So daar is baie groepe en organisaties wat fokus op die plakkerskampe. Ons werk minimaal daar en daar is baie redes voor. Jy het nog gehoor ons praat van maatskaplike ontwikkeling. Maar een van die belangrike dinge wat vir ons uitstaan is dat mens gemeenskapsontwikkeling moet doen. Armoedeverligting help eintlik niemand niks. Jy sal, dis 'n nimmer eindigende put en kyk die staat besef dit ook nie en daarom gee jy 20 miljoen mense se welsyn toelaas in 'n maand, maar hy verswak eintlik alles en almal. Jy hou eintlik 'n stelsel in stand, so helpende hand se fokus is op 'n heel ander plek. En ons fokus is op ontwikkeling van gemeenskappe wat die middelklas probeer behou. As ek vir jou een voorbeeld kan noem, in hierdie coronatyd byvoorbeeld van maart tot baie mense het baie uitgegee, baie organisasies het uitgegee. Helpende hand het in hierdie tyd so amper 20.000 gesinne ondersteun. Maar van elkeen van die 20.000 het ek 'n assesseringsvorm. Ek weet hoe lyk die gesin, ek weet waar het ek die pakkie afgelaai, ek het 'n adres. Toe ons werk baie meer op gestruktureerde armoede. Ons ondersteun sopkombuise, ons ondersteun kerke wat in sulke omgewings kos gee, maar ons fokus lê nie op die verligting nie, omdat dit 'n baie nimmer uitputtende bron is, maar wat nie die gemeenskap verander nie. Ons sê, as jy nie die middelklas gaan behou nie, dan gaan jy daai plakkerskampe al meer maak en al meer reusagtig maak. En hoe tragies dit ook al is en hoe mense dat ook al moet versorg word, moet mense armoede op twee maniere aanspreek. En die twee woorde wat by helpende hand wesenlik is, is jy moet dit doen binne strukture en jy moet dit doen volhoubaar. En dis omtrent elke dag my taak om vir mense te oortuig, as jy dit nie in strukture doen en volhoubaar nie, kan jy dit maar amper net so wel los. Want dan beteken dit eintlik niks. Dan doen jy dit, maar dis môre net weer weg. So dis net so 'n vinnige onderbou. Ek kan maar nog ietsie sê net daaroor as ons daarby uitkom. Nee, gaan aan. Selfs, laat ons hoor. Want hierdie ding is, weet, mense dink, ja, help in hand as kospakkies, maar dis baie meer as dit. Dit is volhoubare hulp wat hulle gee. Ja, kyk, is eintlik juist nie kospakkies nie. Nee, die kospakkies is 'n noodding, maar die kos, so armoedeverligting, as ek dan vir die mense daar buite mag verduidelik, ekskuus nog, want ek dalk baie tyd vat, maar ek moet dit vir hulle verduidelik, anders verstaan hulle nie. Daar's drie goeie op drie plekke. Die een is die drie woorde wat belangrik is, is armoede moet verlig word, dit moet verbreek word en dit moet voorkom word. Nou as ek praat van verlig, dan is die verligting van armoede is die kospakkies. Jy kan tog nie as iemand honger is, nie vir hom kos gee nie. Maar jy moet weet, 'n verligtingsprojek help jou niks. Dit gee net kos en dit gee môre weer kos. Nou jy moet dit doen en dis hoekom ons sopkombuise ondersteun wat dit doen en so, maar hoekom ons nie sopkombuise begin nie. Hoekom ons nie in 'n plek ingaan en dit net doen nie, want die verligtingsprojek lei eintlik tot niks. Jy moet armoede verbreek deur werkskepping, deur opleiding en dis hoekom jy sal sien 'n groot klomp van helpende handse projekte fokus op die verbreeking van armoede. Toe alhoewel ons 19.000 kospakkies uitgedeel het in hierdie tyd, was ons fokus steeds op hoe gaan ek hierdie armoede verbreek? Hoe gaan ek iets anders daaraan doen? En dan die belangrikste van armoede, en dis waar helpende hand se groot taak inkom, is ons moet armoede voorkom. En die beste manier om armoede te voorkom, is om ons mense te laat studeer. Hulle moet by Soltech kom, hulle moet by Akademia kom, hulle moet hulle self onderrig, want die voorkoming van armoede breek daai patroon van daai seentjie wat wil doen niks doen soos sy pa. Dit maak hom iewers kom. Toe net om vir jou 'n voorbeeld te gee, ons het in hierdie tyd van die corona krisis het helpende hand amper 15 miljoen rand se welsyn gedoen in terme van kospakkies. In dieselfde tyd het ons 29 miljoen rand se studielenings betaal dat kan studente kan aanhou studeer. En snaaks, mense weet dit nie en hulle besef nie, maar dis 'n groter deel van armoedehantering nie, want dit hef 'n gemeenskap op. En as ek altyd vir mense sê, dan sê ek, die pakkies is belangrik, die mense moet eet, ons bejaardes moet eet, ons kinders moet eet, ons gestremdes moet eet, maar belangriker as die eet is, dit moet ook verbreek word dat hulle swaar kry. Hulle moenie swaar kry. En dit gaan jy kry as jy samelewing verander. Nou kan ek dan net byvoeg, Johan, hierdie verligting, verbreking en voorkoming lê ook op drie vlakke. Dis geestelik, kultureel en fisies. Met ander woorde, jy moet dit op 'n fisiese vlak verlig, verbreek en voorkom. Jy moet dit op 'n kulturele vlak verbreek en voorkom. En jy moet dit ook op 'n geestelike vlak doen. Een voorbeeld van waar helpende hand se rol nou ingekom het in hierdie Grendelstaat tyd is dat bejaardes geweldig vereensaam het. Niemand mag hulle besoek nie. Ons het die mannekrag en die kapasiteit gebruik
en elke week een grendelstaat pakkie vir die tehuise opgestel, wat een geestelike boodskap is, wat een story van een kleinkind is, wat een boekvoorlesing is. Dit klink baie dom, maar dit is armoedehantering op een geestelike vlak, want het voorkom dat daar die ou mense depressief raak. En die grendelstaat pakkie haal jy af met die kliek in die ouwe tehuis, maar net fliks genoeg is om het af te haal. So as jy al hierdie goed hoor, dan hoor jy wat ek sê, hoekom ons in die happende hand sê dat jy moet armoede structureer, en het maak my so vies altyd as mense dit nie verstaan nie, om het volhoubaar te maak. Jy op een stadium in die grendeltyd, toe sê iemand vir my, hulle sou vandag 4 miljoen rand kon verdeel in armoede, toe sê ek, maar ek sou het in die half uur kon doen. Enige pampoen kan 4 miljoen in die half uur uitgee, maar die vraag is om het môre weer te kan doen. Nee, en ons het ons goed so gepositioneer, ons het die krisisfonds gestig, en gepositioneer dat ons volhoubaar het kan doen. Want dit maak die verskil. Kom ek nou nog een voorbeeld, ek kies die luisteraar van my verskoon, maar hulle moet hoor wat ons moet sê. As jy in Gauteng vat, net die deel waar ons nou bly, is daar 6000 robotte, waar mense by staan. Nou, die mense het gemiddeld vanaand R300 elkeen in hulle sakke gekry. So as jy hom gaan omgooi, dan sal vandag in karvensters, deur karvensters in Gauteng, 1,8 miljoen rand. Nee, en elke ou wat het gee, dink, dat hy het nou een verskil gemaakt in armoede. Ek en jy sit vanavond hier en praat, sonder dat daar vandag een verskil gemaakt is in armoede by 6000 robotte. Jy het bygedra om een patroon waar baie mense in elk geval verslaafd is, is amper 90% plus, net te stimuleer. Hoekom sê ek het vir jou? Want mense sê altyd, ek gee een rand by die karvenster, dan weet ek die volle rand gaan naar armoede toe. My story is altyd nul van die rand kom by armoede, jy doen eindelijk niks. As jy die R50 vir help in die hand gee, dan kan ek vanavond hier sit en vir die mense sê, ek waarborg hulle en ek oude dit, en ons kom maar by uit, 71 cent van elke rand kom direct by armoede uit. Die ander 29 cent, dra maatskaplike werkers, betaal een structuur, maak ouwe tehuise skoon en dan keer al die goed, maar wat jy doen, is jy te volhoubare structuur. En wat ek altyd vir mense sê is, as jy nou kyk wat jou R50 in 'n maand gaan doen, in 'n ongestruktureerde situasie soos by robotte, hoe gou gee dit uit, en wat sy verskil hy maak binnen strukture waar ek sê, my plan is verligting, verbreking, voorkoming, kultureel, fysies en geestelik, by my kwetsbare groepe, bejaardes, kinders en gestremdes, dan sal jy verstaan wat is help in onse plek. En ek gee nou nie of mense aan my saamstem of daarvan hou of nie, dis wat ons doen en dis want ons elke dag werk. Want as jy hierdie ding snap, dan verstaan jy dat jy die armes en die kwetsbares van jou volk vorentoe vat. As jy dit nie verstaan, dan gaan jy hulle agterlos. En dan is ons eintlik in 'n groot mate besig om alleen vorentoe te gaan. Want die strukture is wat hierdie mense saam vorentoe vat. Help in onse byvoorbeeld in hierdie tyd omtrent 1600 instansies bygestel. Nou dit kan klein wees of het kan groot wees, maar die verskil is, ek het R50 gekanaliseer binnen een structuur tot volhoubaarheid binnen instansies wat een verskil maak. En hoekom ek hierdie dinge sê, is omdat mense baie keer die idee van, ek help sommer direct iemand. My antwoord is, jy help eindelijk sommer direct niemand. Dit is eindelijk wat jy doen. As ek een voorbeeld kan noem, as jy nie gestruktureerde armoede hanteer, ons praat van blanke plakkerskampen, dan sit ek met 'n kerk, dan sê hy vir my, hy het die verskriklike roeping gekry, om in hierdie plakkerskampen verskil te gemaak, en dan sit hulle vir hulle allemaal songeezers in. Dan vraag ek, hulle moet asseblief nie doen nie, maar hulle doen het. Volgende maand sê hulle vir my, kyk, hier is kerke wat 1 miljoen rand 'n maand kan insit en soeits, en dan sê hy, goed, ons gooi hierdie maand vir hulle allemaal cementvloere. Hoekom is dit so verskriklike verkeerde hantering van armoedeverbreking? Want jy maak die ou daar bly. Jy sit vir my cementvloer en jy sit vir my geezer en volgende maand sê van venster en my gaan nooit sy patroon breek nie, jy neem sy nageslag op. Nee, maar wat jy doen, is jy skep een patroon wat gemakkelijk is om daar te bly. Ek noem een ander voorbeeld, ons die klomp karavane, informele nederzette, al klomp groep wat vir my sê, hulle die roeping ontvang om die karavane te versorg en geestelik na om te sien. Vra hulle moet asseblief nie doen soos julle doen nie, want julle gaan droog maak. Die 30 karavane is so binnen een maand toes hulle roeping 60 karavane. Want hulle het allemaal neefse niggies wat sien, maar hier word in roeping vir hulle gekyk. En binnen 2 maande, toe sit 90 karavaan.
En die implikatie van die roepingskaravane wat versorg word, is dat die groep onttrek en sê, nou kan ons nie meer bybly nie, en jy het 'n intense vrot armoede kol geskep, met 'n totale geestelike armoede, nee. Want mense is nou ontnugter met die woord, hulle is ontnugter met die roeping, en hulle is ontnugter met die groep wat ons versorg het. Was dit goeie armversorging, of was dit 'n verligtingsprojek wat misluk het? As jy mooi gaan kyk, was dit 'n verligtingsprojek wat in sy wese misluk het. So, wat ek altyd vir mense probeer sê is, as jy nie iets snap van, dat jy gestruktureerd, volhoubaar, met 'n plan mense moet vorentoe vat, dan kan jy soveel skade veroorsaak in hoe jy jou armoede doen, jou armoede verlig, en jy gaan vir altyd net verlig. Dis hoekom, jy dikwels kry dat mense vir 30 jaar verligtingsproject het, waar het nog nie een armoede situasie verbreek. Ek kan vanavond hier vir jou sit en sê, ek het van januari tot nou 29 miljoen spandeer, so dat studente kan aanhou leer, waar hulle volgende jaar inkomste begin verdien. En dit, boeremedia bijvoorbeeld, hoe gaan hulle armoede help? Hulle gaan baie ideaal. Hulle gaan baie meer doen om een studiefonds te stig en te sê, ons help een studente, ja. Want op daardie manier verbreek ek en voorkom ek armoede. En so kan kerke se diakonie meewerk, so kan gemeentes meewerk, so kan skole meewerk, want as ons verantwoordelikheid vat vir opleiding, dan sit ons in 'n situasie waar jy die volgende geslag uit armoede red. Kijk, ons het net een van twee keuses met die Afrikaner volk. Hy gaan al slegter word, of hy gaan al beter moet word om te oorleef. Ek kies om my mense in die tweede een te begelei, en te sê, word beter om te oorleef, moet nie slegter word, want niemand gaan vir jou storg nie, en die staat allermins. Kies, dit is een baie lang antwoord, maar jy het my gestaard, jy moes my nie gestaard het nie. Ja, dis waar het gaan, hierdie is die gesprek waar het gaan. En wil gaan vir jou by hoor, Hannes, die historiese arm blanke vraagstuk, is ons nog steeds bezig met hoofstukke van hom, of is hierdie een nieuwe type dynamika aan die arm blanke vraagstuk, wat ons nou van die afvat voor en doen? Kijk, daar is ou armoede, daar is definitief ou armoede wat ons ingebring het, want hou, die Heere Jesus leer het ook al in die woord, die armes moet nie by ons wees nie, maar hulle sal altyd by ons wees. Nee, daar gaan altyd armes wees. Die gaan altyd jou, noem het maar jou welsynsgroepe hee, wat het moet hee. So dit gaan daar wees. Maar, ons sit definitief die laaste, noem het maar, ek wil sê, 8 na 5 jaar toe, 5 na 8 jaar toe, sit jy met 'n nuwe armoede. En dis waar die middelklas, die ryk is ryker word, die arm is armer, die plakkerskampe nog armer, maar jou middelklas aan die kleiner word is. En dis een groot probleem, want jou middelklas is dikwels die mense wat verstaan van verbond en verbintenis in die gemeenskap. Help en handse ondersteuners is baie meer uit die middelklas as uit die rykklas. Dis interessant, as ons die statistiek ontleed, en die middelklas is aan die verdwijn. Nee, so, om jou vraag te antwoord, daar is ou armoede, daar is altyd ou armoede, daar is, ek dink die Afrikaner het om in 'n sekere sin baie ryk gewerk na die die help mekaar beweging tot stand gekom het, maar ek dink ons sit definitief met 'n nuwe armoede, en ons mense moet maar gereed maak en help in die hand berei ons voor vir 30 maande intense armoede wat voorlê. Want onthou, corona het nou gebeur, maar die ekonomie is soos golf wat ons nou nog moet slaan, het ons nog nie geslaan. Of jou voorbeeld te noem, verlede week, ons hou elke week statistiek by help in hand, het ons die meeste aansoeke gekry, sê dit week 6 van die coronatijd. Nieuwe aansoeke, ek praat van nieuwe mense, wat nog nooit van tevore aansoek gedoen het vir pakkies nie. Was verlede week op hulle hoogste. So ons is redelijk oortuig, dat die sterft van hierdie armoede, in een nieuwe formaat voorlê. En het hou een kostpakkie help vir baie van die ouwens nie. Jy sit met kracht, jy sit met hier, jy sit met die hele ekonomie wat eintlik weer moet, so ons het 'n uitdaging voor. Hannes, wat is die route vir die typiese persoon in die middelklas wat sy werk verloor? Wat is die eerste wat hulle afsny? Hoe gaan hulle deur hierdie proses? Hulle soek 'n inkomste, maar waar klop hulle aan? Hoe lyk daai proses van 'n persoon wat sy werk verloor het oor die volgende 7 jaar? As verskillende lyne, nee, die een lyn is die mense wat reeds in die moeilikheid was toe corona begin het en is in die moeilikheid, hulle is corona nou met die moeilikheid in. So hulle is in 'n sekere sin ver voor in die proses van krisis. En dan het jou ander groep wat
baie sterk op reserves gewerk het, maar wat sy reserves nou klaar raak. So as hulle ekonomie weer aan die gang kom, dan kan hulle weer vorentoe gaan en kan hulle weer bou. So hulle sal reg kan wees, mits hulle binnen die volgende maand of twee, en ek bedoel het regtig so kort, een groot verskil kan maak. Andersins gaan hulle reserves ook nie heeltemal uitwees en is klaar. Die groot groep wat corona amper in is en die ekonomie het gestop en hulle verloor hulle werk of selfs 40 of 20 of 60% van die salaris is in die moeilikheid, nee. Ons het dit gesien by Denel wat soveel mense in die salaris betaal het en die impak daarvan. Goed, so wat gebeur in die proces? Jy gebruik eers wat jy het, dan begin jy sekere goed los, dan begin jy fokus op noodsaaklikhede. Dan word die kospakkie die noodsaaklike waar die skool is nie betaal nie, die krag is nie betaal nie, die huis is nie betaal nie. Ons het baie duidelik in corona gesien, in die erge Grendelstad het mense nog kos gevra, maar die volgende oomblik, toe is daar volgende fase, een fase waarin mense huur soek, wat hulle nie hulle huur kan betaal nie. En as hulle nie huur betaal nie, dan trek die eienaar swaar van nie. En dan die volgende fase was maar krag en huur. So jou pad van agteruit gaan rondom die goed is baie vinnig. En ek het geleer, as niemand wat kan sê dat hy nie deel is van die pakkie nie, want het gebeur baie vinnig in jou konteks. Jy kan een baie goeie pos hê, en die volgende drie maande gebeur die pad met jou. Nou, mense se vermoë om die verskil te maak, bepaal hoe lang hulle oorleef. En dis wat ek net nou vir jou gesê het, die beste vorm van armoede voorkoming, is om mense bepaalde vaardighede te leer, sodat wanneer hierdie goed kom, hulle kan planne maak. En ek dink, dis die Afrikanerse oorlewing en die regeringse frustrasie met die Afrikane dikwels, dat hy op een manier entrepreneuries oorleef, wat baie ander nie sou nie. Ek moet vir jou sê, ek het vandag weer vir iemand gesê, die entrepreneuriese vermoë van die Afrikaner om net op te staan, is eintlik fascinerend. En dit mag ons nie verloor nie. Iemand vraag vir my, maar as ons al hierdie goed bou, en het word weer van ons weggevat, wat maak ons dan? My antwoord is, dan bou ons hulle weer. Ons het die pik gebou, toe bou ons Aarons, en sy vat, en bou ons Akademia, maar die realiteit is, jy moet net nie die vermoë om het te bou verloor nie. As jy die vermoë verloor om te bou, dan die krisis. En ons mense het nog nie die vermoë verloor nie, en wat lekker van die corona, wat ons nou is in die krisis, is nou leer ons het vir die volgende geslag, en nou hoor hulle hierdie goed, en hulle kan weer bou. En dit is vir my vreeslik belangrik, want jy kan alles verloor, maar as jy die vermoë van planne maak verloor, dan is jy eers bankrot. En ek dink ons mense het nog hierdie Afrikaner vaardighede in ons om te oorleef. So wat is jou proces? Jy gaan agteruit, maar jy staan weer op en jy maak weer, jy sal sien ons bied nou een of ander tyd 'n ding aan wat ons sê, COVID moeg met krag vorentoe. Want ek is oortuig, my mense gaan met krag vorentoe gaan uit hierdie ding, hulle gaan eintlik sterker word, ten spyte van die uitdagings. Absoluut. Hannes, maar ek moet jou vraag, en dit is iets waar ek wonder, wat is die impak van, ek wil amper sê die ontvolking van die platteland? Toe ons groot geword het, het allemaal een pa, opa, oom op die plaas gehad, en jy het hoeveel keer gehoor dat as dit bietjie moeilik gaan, dan kom die mense bietjie plaas toe vir die naweek, of die rol van die plaas, die landelike gemeenskap, het, ek wil amper sê, weggeval, omdat daar baie boere weg is, mega boere het oorgepak, baie mense op een boer of geëmigreer, en het dit 'n impak op armoede in Suid-Afrika, die feit dat ons nie meer 'n pa of 'n oupa of 'n oom op die plaas het nie? Kyk, ek dink op al drie vlakke van armoede speel dit 'n rol. Ek dink dit maak ons mense geestelik armer, as hulle nie meer die voorreg het. Onthou, ek en jy kom uit daai konteks in my situasie, my pa was 'n boer, my broer was 'n boer, my ooms was boer, my neefs was boere, my hele familie is boer, ek het 'n predikant geword het, nee. Maar almal was boere. En jy is geestelik armer as jy dit nie meer het, jy is kultureel armer, maar jy is ook fysies armer, want dit is 'n situasie wat verander het. Helpende hand, so groot uitdaging op hierdie stadium, is dat jy kan in ankerdorpe focus, so sê nou maar Bloemfontein, ons kan nie meer op al die plekke help nie, want daar is nie te veel, maar wie het achtergeblij op die platteland? In 'n groot mate is dit jou mega boere of jou ryk mense, en dan in 'n groot mate is dit baie van die ouers wat sy kinders nie kan skuif nie, of dis van die bejaardes wat nie kan skuif nie, of nie wil skuif nie, so jou platteland, dis nou nie tydelik nie in almal se geval so nie, maar in groot mate verarm jou platteland, baie vinnig, onthou, daar is nie meer municipaliteite wat funksioneer nie, die gemeenskap
is nie meer die skool en die kerkie, want die skool het opgehou, die kerk het klein geword, die mense hou nog die kerk se tuintjie mooi, maar die krag van die kerk het verswak in daai omgewing. So ons gemeen, die impak op ons gemeenskappe is groot, want dit maak het hulle in die stede is, daar oorleef hulle, maar ons gaan as Afrikaners moet mooi herbedink, wat gaan ons mee vorentoe? Die hartseer vir my was om op die punt te kom te besef, ons gaan nie met alles kan vorentoe gaan. Ons gaan moet prys gee, om iets van die ander te kan vorentoe gaan. Jy gaan nie meer in elke dorp, elke slaggat kan toemaak, jy gaan nie elke straatlig kan regmaak nie, jy het nie die kapasiteit nie, jy het nie meer die bron waar jy dit kan kom nie, so jy gaan moet keuses maak, waar doen jy dit? Dit gaan natuurlijk baie afhang van gemeenskapsleierskap. Gemeenskappe met sterk leiers hanteer hierdie goed. Maar het raak 'n onmoontlike ding om belasting te betaal en dan sonder staatsgeld staatsdienste uit te voer in elke liewe dorpie. Jy gaan dit nie kan doen nie. Jy gaan moet keuses maak. En Petrusburg byvoorbeeld is so 'n keuse. Hoeveel kan jy daar doen? Hoe lang kan jy daar doen? Jy moet die armoede beveg, maar jou mense bly nie meer daar nie. Hulle trek nie meer so intoe nie. Ek het altyd in my die hoop dat ek hoop daar gebeur is dat die mense weer terugtrek platteland toe. Maar op hierdie stadium tel die demografie en die demografiese getalle teen die Afrikaner. Het is nie meer so eenvoudig nie. Ja, daar is ook 'n hartseer realiteit, daar demografie. Maar ek wil gou loer, jy het verskriklike oulike projekte, jy projekte is altyd so, daar is altyd iets gekoppel aan het, die tassie vir die kinders, jy begin al op 'n jong ouderdom met hierdie skoolopleiding en bemagtiging van jy. En jylle vat het deur tot, ek wil amper sê, tot aan die bejaardes waar jylle versorg. So jylle, die hele, ek wil amper sê, lewenspad wat jy loop met iemand om te bemagtig, en die fokus is nie op armoede, die fokus is eintlik op rykdom, kulturele, geestelike en fisiese rykdom, as ek het so kan sê, om dit half te manifesteer deur jylle projekte. Ja, so met ander woorde, Johan, al ons projekte by helpende hand, sou jy altyd kry, kyk, laat ek eers net dit sê, help in hand het 'n baie autokratiese bestuurstyl, en as ek dit bedoel, dan gaan dit oor die geloofwaardigheid daarvan, want welsyn is 'n baie skelm bedryf, dit sien ons by die regering baie duidelik, nie, so, help in hand het 'n baie sterk lyn van autokrasie, ons het een rekeningnommer in die hele land, al die winkels wat ons gebruik, is so goed werk hier ons, om het te kan audit, maar al ons projekte, met ander woorde, is gestruktureerd, dit lê op drie vlakke, dit stak, nasionaal of streek. Nasionaal is waar ons hoofkantoor is, waar ek nou werk, en dan het ons die streke, ons het 10 streke, en dan het ons so 150 takke. Nou, elkeen van hulle, of het een takke streek of een nasionale project is, word gekeer binnen een kleur. Die kleur is altyd gerig op verligting of verbreking of voorkoming. Die takke is natuurlijk baie lieve verligtingsprojekte. Het is baie lekker om te gaan uitdeel iewers en ding toe. Die streke werk met verbrekingsprojekte meer van hoe kan ons die armoede breek, die nasionaal uiteraard fokus baie op voorkoming, maar alhoewel die takke het baie gemeenskapsstudiefondse, ek denk op hierdie stadium moet ons in die helpende hand omtrent 117 gemeenskapsstudiefondse, wat baie krachtig is, nie, het beteken Petrusburg begin een studiefonds, en ons noem die helpende hand studiefonds, en ons bestuur om, maar ons het 2 of 3 studente leer. So al ons projekte sal jy altyd kry in een van hierdie dinge, verlig, verbreek of voorkoming van armoede. En die lekker daarvan is, jy het strukture waarbinne jy dit doen. So as jy nou bijvoorbeeld praat van die tassie is nie 'n verligtingsproject nie, jy gee vir 'n kind 'n tas met inhoud wat het nie gehad het nie, maar is eintlik verbreking, want hy kry opleiding, hy kry opvoeding, hy kan skool gaan, hy kan sy pa doen, soos of graad 1 doen saam met sy maaikies, nie. So dit is 'n belangrike ding. Dan het jy bijvoorbeeld 'n project soos die bejaardes wat nie kan hoor nie, wat ons gehoorstukkies oues vat van mense, ons het mense wat het vir ons diens en herstel en stel vir mense wat vir bejaardes het nog nooit kon hoor nie, en nou het hy die gehoorstukkie. Dit is absoluut een verkoming van geestelike armoede, so jy hoor precies waar hy inval. Ons het die project bijvoorbeeld Help Heta, wat 3000 meisies elke maand van sanitaire ware voorsien. Help Heta is een groot project, want wat Help Heta doen is, het maak dat die kinders nie die skool uitbly. Want hou, ons begin nie net een project nie, ons doen navorsing. En navorsing het vir ons gewys, hierdie meisies gaan tot 45 skooldae in 'n jaar in die skool, as gevolg van die feit dat hulle nie sanitaire ware het. Nou, al wat help in hand doen is, met waardigheid gee dit vir hierdie 3000 meisies elke maand, maar dit maak 'n reuse verskil aan iemand se lewe. So, dis Help Heta, dis Tassie, ons het die Help Jag project waar ons vir mense vra
as hulle bok gaan skiet, net 'n ekstra bok te skiet. Dis nou waar Bakkies en Adam inkom en Appel en skiet hulle vir ons daai ekstra bok. Maar weet jy, daai projek gee elke dag vir 8000 kleuters kos. Nou, dis nogal 'n enorme ding as jy dink, jy het 8000 kleuters, maar ons gee dit nie net by die huise of so nie. Ons gee dit by die skool waar ons kan strukture hê, waar ons kan kyk dat die kind dit eet, waar ons kan kyk hoe die kind se groei is. So dis 8000 gestruktureerde, of noem dit binne 'n stelsel ontwikkelde projek. So en dan jy die studiefondsentrum, ons het daar die skynprojek waar ons by te huise help met beligting sodat hulle kan krag spaar, sodat hulle meer kan hê om die begroting te klop, maar alles, jy kan al daai projekte vat. Of dit nou help Hetta's of Tassie of kosblikkie of help jag, almal van hulle is gemik op verligting, verbreking of voorkoming van die armoede. So die ene wat jy moet hoor en wat die luisteraars die heeltyd moet hoor is die belangrikheid van struktuur. As ek iets mag sê oor ons winkels, enige ou kan bydra tot ons winkels. Ons winkels het op hierdie stadium 'n baie belangrike deel van die Help in Hand geword, want elke winkel is toegeskryf aan 'n projek. Ons finansier hom daai. Ons het byvoorbeeld, jy's daar in Bloemfontein, in Bloemfontein 'n winkel. Mense kan goed daar gaan aflaai, ons verkoop dit. Maar en dan vra die mense, "Maar verkoop jy my goedere?" sê en sê ja, want jou ekstra laat stry pas nie vir 'n graad eentjie nie. Maar ek kan vir 'n skooltas gee vir daai ekstra laat stry se geld. Toe ons winkels baie regiet, ons het een bankrekening, hulle betaal elke dag in, baie geloofwaardig, maar ons op hierdie stadium 67 van hulle wat oor die land hardloop en 'n enorme inkomste vir Help in Hand beteken, 'n enorme klomp projekte en enige ou kan bydra tot daardie saak van Help in Hand, want jy vat net maak jou goed by mekaar en gegee by die naaste ons winkel af. Dis op ons webwerf en jy klik waar is jou naaste winkel en daardie ou goed uit jou garage versorg jy in Pretoria byvoorbeeld, versorg die derde poort sentrum. In die strand versorg het ons plek daar. Daar's 'n klomp kinders wat ons elke dag daar nasorg gee en kos. Een derde poort dieselfde. En die winkels dra by daartoe. En is eintlik so maklik want ons het almal ou goed en jy gee ou goed af. Dis die ons winkel. Hy's direk gemik op al hierdie projekte, verligting, verbreking, voorkoming. Maar moet dan sê in Bloemfontein, ek hou altyd vir Kobus Venter dop. Nou as jy so kyk na die man se Facebook bladsy, dan sy hier, dan sy daar, dan sy betrokke met die storie, dan sy weer besig met die klomp. So Kobus roer hier in Bloemfontein, maar dit is lekker om dit te sien. Want as ek moet jou vra, het ons ou mense in ons volk afgeskeep. Het daar 'n generasie gekom wat die ou mense by die ouer huis of in die afdrie ooit van af hoor? Ja. Johan, ek sien daar op die agtergrond van die skerm die vrouefonds, daar kan dalk van die luisteraars wees wat wonder hoekom het ons vrouefonds so verkeerd gespel. Die bedoeling van vrouefonds is juist omdat alles nie altyd reg loop nie. Vrouefonds maak 'n verskil aan vrouens se lewens wat alles nie reg loop nie. So ek is net bang hulle dink ons spel dalk so vrot. Dis 'n doelbewuste keuse. Die oor die ou mense, die bejaardes, ons het geweldig baie bejaarde projekte veral uit ons takke. So ek kan redelik vir jou sê dat ons redelik bejaarde navorsing ook het. Ek dink ons het 'n uitdaging voor. Ek dink tot dusver het ons geslagte voor ons baie sterk tehuise gebou. Die mense was redelik versorg. Die tehuise trek tans swaar. Ek dink daar's 'n nuwe tendens wat aan die ontwikkel is wat ek nie noodwendig teestaan nie. Ek hou daarvan. Dit is dat mense so lank moontlik in hulle huise gehou word. Ek dink ons het 'n behoefte, ons ondersoek het in Help in Hand nou baie sterk om te kan begin kyk na die opleiding van versorgers van ons mense wat ons mense kan versorg. Ek dink dit gaan, dis 'n prominente rol. Maar is dit so dat baie bejaardes afgeskeep word? Ek dink nie 'n generasie het sy mense afgeskeep nie. Ek dink ons mense word mooi versorg deur kerke, in tuise, in hulle groepe. Maar dit is ook so dat daar baie bejaardes is wat afgeskeep is. Ek wil een voorbeeld noem. Ons het verlede jare baie in diepte studie gedoen onder 'n klomp tehuise in al 10 streke. En die hoofbehoefte by al die bejaardes, as ek nou kom by die derde eienskap, was finansies. Mense sou dink dis hoor. Die tweede eienskap wat hulle was medies. En die heel boonste behoefte by hulle was 'n nood wat hulle het, was eensaam. En dit is vir my eintlik 'n klag teen jou samelewing, want met ander woorde, ek kan maar amper vir die luisteraar vra, wanneer jy gaan klop by 'n ouer huis en net gaan sit en kuier en by een of twee oomies of tannies 'n verskil gemaak. So as jy nou vir my sê, is ons mense versorg, dan sê ek ja, en vra ek, sien ons geestelik na hulle om, dan sê ek, nou wel, die coronatyd het dit nou nog moeiliker gemaak. Maar ek dink
Ons het dis 'n aanklag teen die kerk en teen die volk en teen die samelewing as jou bejaardes se hoofbehoefte nie finansies is. Ek kan nou sê vierde is vervoer en so kan hy afgaan, maar die hoof een is eensaamheid. Wat beteken ons gaan kuier nie by hulle nie. Daar's van hulle wat in 'n maand nie 'n mens sien by hulle behalwe hulle versorgers. En dis 'n aanklag teen ons mense. Want dit moet ons vir mekaar sê as ons dit as ons nie na ons bejaardes kan kyk nie, dan het ons 'n eerlose volk geword. Want 'n eerlose volk kyk nie na sy bejaardes nie. 'N volk met eer sien na hulle om. En dis een ding wat ek altyd vir mense vra as hulle sê hulle, "Maar wat kan ek doen vir armoede?" Dan sê ek, "Wanneer laas jy by 'n huis gaan kuier?" Net kuier. Ons het nie tyd nie, ons doen dit nie. Nee, ons gaan klop nie by daai deur nie. Maar dit speel 'n groot rol. En die ironie is dat nie een van ons jong mense armer uit so besoek stap nie. As jy daai bejaardes besoek, dan word jy ryker. Jy groei, nê. Jy ontvang in jou menswees iets, maar ons ag dit gering en ons maak nie tyd nie. So as jy vir my sou vra, versaak ons hulle versorging? Sê ek vir jou, ek dink nie so nie. Ek dink oor die algemeen is hulle versorg. Versaak ons hulle emosionele welstand, dan is ons skuldig. Ek dink ons navorsing wys dit baie duidelik. Ja, nog soos jy sê, aanklag teen ons volk en iets waaraan ons regtig moet aandag gee. Ek moet vir jou vra, julle is trots volksgedryf, julle gee trots vir die Afrikaner. Kry julle baie kritiek oor die feit dat julle die Afrikaner help? Ja, ek wil vir jou sê uiteraard, maar wat maak dit my saak nie? Jy kry dit. Ek dink wat help en ons so 'n bietjie uniek maak is dat ons ten spyte van onthou dis nie dat ons sê alle armoede moenie hanteer word. Ons sê net ons het net soveel, so ons werk nie in die eerste plek inklusief nie, ons werk in die eerste plek nie, ons kan nie na almal toe werk nie. Ons het nie doodgewoon nie. So ons fokus is Afrikaner armoede en ons sê dit ook oral en ons dui dit ook aan en die rede is ons het 'n identiteit en ons het 'n nismark en die grootste rede is want niemand anders doen nie. Daai 29 miljoen rand wat ek vir studente gegee het van Januarie tot nou, aan die einde van die jaar sal dit 43 miljoen wees volgens ons begroting, nê. Beteken doodgewoon niemand anders sou daai mannetjies en vroutjies laat leer het. Niemand anders sou omgee nie. Daai 5000 skooltassies sou niemand vir daai Afrikaner kinders het gegee het nie. Daai 3000 help Heta pakkies wat ons uitgee nie. Niemand anders sou dit doen nie. Die vraag is nie in die eerste plek hoekom doen ons dit net so nie. Die vraag is altyd wie anders sou? Niemand anders sou. En daarom doen ons dit so en daarom is dit vir my belangrik om dit so te doen. En ek sê altyd vir mense, mens kan nie oral beheer nie, kan nie alles kyk nie, kan nie ons maar ons fokus is Afrikaner armoede. En as ons daai identiteit verloor, dan verloor ons bestaansreg, want is deel van wie ons is en waartoe ons werk en wat ons doen. Ons moet ons mense kyk. Niemand anders gaan nie. Wie gaan jou bejaardes kyk? As jy van die staat verwag om jou bejaardes te kyk, waar trek ons in die samelewing? As jy kyk na die staat, wag vir die staat om jou gestremdes te kyk. Wat het van ons geword, nê? Nee, dis 'n uitdaging, nê. Nee. Die staat se omgee vir die gestremdes is eintlik zero. Hulle as jy kyk wat se projekte het hulle nou goed loods. Wie gaan daai goed doen? Dis hoekom help en dan sê ons moet ons kinders kyk. Ons moet die swakkes van ons volk kyk. Ons moet die armes kyk, ons moet die bejaardes kyk. En as dit dan vir iemand aanstoot gee dat ons die Afrikaner kyk, laat dit dan so wees. Maar laat ons dan nie terugduins van ons roeping oor wat ons moet doen vir wie wanneer. Ons kan tog nie terugduins daarvan. Hoor jy so Hannes maar so van aanstoot gepraat. Wat was die gevoel onder julle toe die regering probeer het om die kospakkies te sentraliseer hier in tydens die inperking? Kyk nie, is belaglik. Jy wil my jou nag laat praat, nê. Jy hoop jou luisteraars het so baie data. Dis einde van die maand, hulle moet luister. Die absolute kommunisme agter dit, nê. Nee, die sosialistiese manier van dink van ons beheer en regeer alles. Help in hand moes daardie saak hof toe vat vir 'n sopkombuis wat elke dag vir 'n klomp kinders kos gee wat nie binne ons fokus noodwendig is nie, maar die beginsel was ons moes daardie saak gebruik om die hofsaak te wen. Kos ons 'n klomp geld wat die regering moet terugbetaal en dit om met koste verloor. Dit gaan ons 3 jaar vat om die geld uit hulle te kry. Maar hoekom moes ons daai saak beklei? Want niemand kan vir jou sê hoe jy jou kos moet verdeel en waar en al daai dinge nie. Jy weet onthou die regering het twee goed gesê en die impak daarvan
was iets enorms. Hulle het gesê, kos moet deur hulle sentraal versprei word en kosverspreiding moet gereguleer word. Nou, beide daai beginsels is totaal onaanvaarbaar. Die sentrale verspreiding van kos en die regulering van kos kan nie. Ons kon dit nie toelaat nie vir daai. Wel, ons antwoord was kort, ons sal nie. Nee, ons kan dit nou sê, maar dan sê teen die wet. So ons moes die hofsaak gebruik. Ek moet letter sê, arme mense se geld gebruik om die ding te beklei, maar as ek dit nie gedoen het nie, was die implikasie daarvan geweldig. Kyk, die mense besef nie hoe erg daai reglemente wat uitgevaardig was in wese was nie. En dis hoekom dit eintlik so hartseer was dat die kerke nie na vore getree het en gesê het, maar waar ons staan dit ook teen nie, want 'n diakonie in Bloemfontein sou nie eers kon kos verdeel nie. Die diakonie sou dit deur 'n sentrale voedselstoor moes sit. Hy sou sy eie goed moes vat en dit is hoekom dit hartseer is in so 'n geval dat die kerke eintlik choopsil was daaroor. Want dit is 'n enorme saak en as jy nou vir my se vra, hoe ver sou ek beklei vir daai saak, daar is nie 'n manier dat ek 'n sakkie aardappels deur 'n sentrale voedselstoor sou vat of die regering vra vir wie mag kom uitdeel nie. Want as ons vir die regering vra vir wie mag kom uitdeel, dan ek alle beheer mag verloor oor wat myne is. So as jy nou vir my se vra, wat het gebeur, miskien dalk vir ons luisteraars nie weet nie, hulle het in elke omtrent munisipaliteit in streek begin om te sê, kosverspreiding moet gesentraliseer word en die staat gereguleer word en die helpende hand se antwoord was, ons sal nie, ons gaan dit nie doen nie, en ons is hof toe daaroor, en die hof het in ons guns beslis gesê, dat kos mag versprei word, kos mag nie gesentraliseer word nie, en dit hoef nie gereguleer te word. En as ek nou vir jou bekommernis kan deel, Johan, ek dink dis die een ding wat hulle vorentoe oor en oor weer gaan probeer. Want onthou ons werk, ons het byvoorbeeld, wat het ons gedoen toe ons sien, kom 'n krisis, ons nie sit en wag nie, ons het sê, ons is nie voorberei vir alles nie, ons begin reg oor die land in een dag, 70 Josef Silo's, wat jy vir die boere vra, en saai het mooi meegewerk, en die Afriforum en die ander sê, laai vir ons af, by hierdie Josef Silo's, en dat ons daarvan af versprei. En wat 'n wenproject was dit nie, want daai Josef Silo's het gekom om te bly. Dis partykeer word die dinge noodgebore, daai 70 Josef Silo's, allemaal gaan nie noodwendig bestaan, maar Bloemfontein sy byvoorbeeld gaan bly staan. Nee. Nou kom jy skielik en jy sê, maar dit wat by die Josef Silo's mag nie gebeur nie, maar dit die sentrale voedselstoor sit, dit kan toch nie. So, hoe was ons gevoel daaroor? Ons was agressief teen dit. Ons kon nie toelaat dat die regering in ons kosverspreiding inmeng nie en hulle sal nooit mag. Ons kan dit nie toelaat. En ek dink een van die nou weer 'n bietjie tong in die kies, maar een van die interessante uitvloeisels van dit was dan om Flip Bey se tweet oor die Sufi wat op boekdele gespreek het rondom daai storie, maar jy skryf in April 2019 'n volk staan op, en dit gaan oor die land, en dit gaan oor die hele lied wat daai tyd geskrap is by die Gumas, maar die hele idee van 'n volk staan op, is dit iets wat jy ervaar in die helpende hand, is dit iets wat jy sien gebeur op hierdie oomblik? Ja, te starig en te min, nee, ek dink mense verskil oor hoe hulle het sien. Maar vir my is dit belangrik, onthou, dis nou al 'n jaar later wat ons daai artikel geskryf het, dat het gegaan saam met die land, die lied wat deur die land gegaan het, en dat ek agtergekom het by die volk anker in die ding. Ons het nou 'n soortgelyke geval met monumentaal, waar ons regtig kan sê, dis vir die mense belangrik. En my hele gedagte met die volk staan op, die artikel was, maar ook in die beginsel daarachter, dat die belangrike beginsels van vry, veilig, voorspoedig, gaan jy net kry as jy daarvoor werk en as jy self verantwoordelik daarvoor vat. Kyk, jy sal agterkom in my denke en ek hoop mense kan dit oordra aan die helpende hand en ek hoop die helpende hand personeel dra dit oor en hulle vrywilligers dra dit oor en ek hoop die boermedia mense verstaan dit almal in wese. Die hele beginsel is, mense moet post-staat dink. Kyk, myns insiens het 'n staat eintlik net twee opdragte. Nie een van die twee doen ons staat tans nie. 'N staat het net twee goed wat hy moet doen. Hy moet die kwaadoener straf en die deugsames beskerm. Dis al. Hy moet die ou wat sleg gestraf en die ou wat goed is, moet hy beskerm om te kan doen. Nou, ons regering doen tans nie een van die twee nie, so dis hoekom ons 'n mislukte staat is, nie. So al die ander goed kan jy maar byvoeg en so. So, dink ek die volk staan op, ek dink die volk staan te stadig op. Maar ek dink daar gebeur wel goed. Wat ek wel beleef, is mense is nie meer bang om die woord te gebruik soos self nie. Mense is nie meer bang om te sê ons moet onafhanklik dink nie. Mense se vrees begin verdwyn om te sê, ons moet eie verantwoordelikheid neem. En as jy vir my sê, daai goed groei, dan moet jy kyk na byvoorbeeld die solidariteitsbeweging. Onthou, ons is 'n beweging wat werk op self, werk, jy sien hoe dit verander.
nee, die groei van al die afdelings, sê vir jou dat die mense iets begin snap, wat ek en jy mee groot geword het. En dit is van, jy wacht nie vir 'n ander ou om vir jou te dink nie. Jy moet onthou, daar is iets geweldigs in om onafhanklik te dink, maar is baie vryheid. As die staat iets sê, en 8 uit 10 ouens sug, dan sê my kinders, maar wat gaan ons self dan doen? Nee, en dis waarvan ek hou, want ons moet op die punt kom, wat ons sê, wat gaan ons self dan doen? So ons wacht nie, dat hulle die antwoorde gee nie, ons hoef nie die antwoorde by hulle te kry nie, want die antwoorde gaan nie van die staat afkom nie. Ons volksoorlewing, dit definitief nie in die staat nie, dit lê by ons mense, en sien ek het by Help in 'n Hand, ek sien het groei, ek sien die Help in 'n Hand groei, ek sien mense wat uitreik na hulle self, ek sien mense wat hulle R50 op 'n ander plek, wegvat en vir die instansie kom gee, wat sê maar, ek beskerm Afrikaner identiteit, hoekom is dit vir my belangrik, want ek hoor dit, en dis waartoe ons gaan. Maar as ek moet vraag, wanneer jy projek soos monumentaal doen, is daar, daar is altyd baie mense wat kritisch staan oor sulke goed, en sê maar, goed, jylle gaan dans nou op die grafte van die voorouers, of jylle ontheilig die monument, in die klas van goed, kry jylle baie kritiek oor die projekte wat jylle doen? Ja wel, het kan daar seker al wees, nee, ek staan en kyk nou nie, soek nou nie vir die kritiek nie, ek is bly as ek sien het doen goed, en wat die ou beplanne doen goed, kyk jou, wanneer jy besluit om betrokke te raak by so'n projek, dan moet jou reg anker, een ou wat kritiek uitspreek op die boodskap van monumentaal, verstaan het nie die boodskap van monumentaal nie, want die monumentaal is die boodskap, is een sinnetjie, hy sê, kyk na die verlede, en bou in die geloof vir toekomst, hy sê, sien in die monumente, waar daar is baie prominent, Majuba, die voortrekker monument, die vrouwe monument, die paardekraal monument, die Sadelse Jeugelofte monument, die Paul Kreer standbeeld, is baie prominent, die 10 monumente waar daar verskyn, is baie prominent, en dan ook die woord van God, jou state Bybel, waar daar is, so die boodskap baie sterk, kyk na die verlede en bou daar op die toekomst, en ek dink, vir Help in 'n Hand is die voorreg om betrokke te wees by so'n lied van die, want daarmee draai jy iets oor van, ons het nie oor nacht gekom nie, en ons gaan ook nie oor nacht verdwyn nie. En ek glo dit vast, nee, ek glo vast by mense te toekomst, by mense te land, as ek nie vir my mense kan hoop gee, waarheen gaan ons, nee, so ek glo ons moet hierdie hoop bedien, en in Help in 'n Hand is dit vir my wesentlik, die vraag is, hoekom het ons by Help in 'n Hand soos monumentaal, hoekom is ons betrokke by die land, hoekom het ek monumente reeks, het gaan oor kulturele armoede, dit help niks, ek geef my mense brood, en hy verstaan nie iets van, dat dit is lekker om in 'n groep te behoort, en hierdie brood te kry vanuit 'n bepaalde groep. Ja, ek hoor wat jy sê van die dinamika, het is die geestelike armoede, die kulturele armoede, en die fysische armoede, wat al drie half saam aangespreek word. Maar nou, dit is weer stout, ek wil jou vat na een artikel, of een skrywe van jou, van Februari 2015, waar jy gesê het, partij mense is dan rarig sier, is jy nog steeds van die oortuiging, dat al sier mense daar buiten is, of voel jy die meeste mense dan so'n bietjie vriendeliker geword? Ja, kyk, ek dink as jy na die artikel sou kyk, dan sou jy sien, in my hele geaardheid, probeer ek adem dat die mens positief na die krisisse kyk. Kyk, ek het 'n eenvoudige beginsel daar oor, dat context bepaal nie jou geluk nie, en context bepaal nie jou roeping nie. En jy kry dan mense wat voortdurend sal sit in klas, as jy net sê, sal sit in kritiek uitding, ons hoef nie allemaal saam te stem nie. Ek is heeltemal oor die punt dat ek dink die Afrikaner of die boer moet saam stem voor hy voor en toe gaan. Ons hoef nie, dit bepaal nie ons kracht nie. Ons het nog altyd van mekaar verskil. En toe wat ek net nog gesê het, toe hulle besluit hulle trek in die Kaap, toe gaan hulle wrachtig in 5 trek hier op, nee. Toe besluit hulle nie, in die 5 trek het hulle nog beklei dat die sopspad. Maar dit is deel van ons mense se kracht en karakter. Dit het hulle nie verswak nie. En die Anglo-Boere die oorlog dieselfde, die verdeeldheid wat daar was, het nie die kracht verswak nie. En ek sien dit, ek dink, ons gaan dit intens oor en oor beleef, dat ons nie noodwendig verswak hoef te wees nie. Maar dat jy baie mense het, wat maar van geaardheid sier is, ek verstaan dit nie. Ek verstaan nie hoe jy kan sit en kla oor die regering en niks doen nie. Nee, as iemand sit en kla, van jy kan sê wat hy doen. As jy nie van jy kan sê wat hy doen, dan kan hy nie kla oor die regering nie. En so gaan het oor skole, en so gaan het oor kerke, en so gaan het, as jy nie bykie
verantwoordelijkheid neem nie, dan gaan hy sier uit. Ek dink die artikel waarin hy verwys is, wat ek gesê het, daar in Koffiefontein het, was die melkery, die roomkanne, my oupa het altyd gesê, daai een tannie was so sier, as hy by die kanne verbyloop, is hulle ook sier. Nee. En ek dink in ons volk het ons maar sulke mense, wat partykeer sier is. Ja, is interessante realiteit. Maar ek het nou onlangs om Flip Buys se boek klaar gelees, selfbestuur, en hy praat ook van hierdie veelheid, eerder as die voorwaardelike eenheid, die veelheid binne ons volk, en dan is daar maar so 'n bietjie broederlike twis. So ons, daai is ook maar deel van ons volk se dinamika. Maar ek wil met die laaste onderwerp, wil ek bietjie stilstaan by die idee van om Paul Kreer se monument daar op Kerkplein, en dit na gelang van 'n debat wat ek gekyk het dat jy onlangs gevoer het, en jou punt daaroor was vir my baie interessant, dat jy sê Paul Kreer moet bly op Kerkplein. Wat is die argumente rondom hierdie, moet hy skuif of moet hy bly, as jy daar vir die kykers 'n bietjie meer wil agtergrond gee oor wat spesifiek daar bespreek is? Kijk, dit is nou een baie stout vraag nie, want dit beteken ek moet nou al twee kante probeer stel, terwyl ek dink ek baie uitgesproke is vir die kant wat sê dat hy daar moet bly, maar ek dink daarom ek kan sê dat van die FHK se kant af is die gesprekvoering of die debatvoering in die gang gesit op 'n baie gesonde en positiewe vlak. Ek dink dit was baie nodig om ook die oop gesprek te hê. Ek dink dit het alles begin met 'n Facebook inskrywing van Dirk Herman wat gevra het, moet ons omskuif na Urania en 'n simboliese verskuiwing laat plaasvind, of moet ons om by die Voortrekker monument sit, of moet ons om los waar hy is. Nou uiteraard op daardie stadium, mense het maar verskillende hoedjies ook, en uiteraard sal die FHK in die gesprek, die mense kan ons maar daai gesprek gaan luister, maar is die argument dat hy gaan verniel word daar waar hy is, en hy gaan omgestamp word, en dan sy stikkend, en ons moet hom skuif. My argument daaroor was dat die mens baie versigtig moet wees om aan monumente te skuif. In die eerste plek, Paul Kreer is nie 'n standbeeld nie. Laat ek eers die kant stel wat sê, dis logies hoekom ons moet skuif, is 'n simboliese krag, is 'n volk wat opstaan, ons bou vorentoe, ons werk na selfbeskikking toe, en ons skuif om en ons sê, ons vat ons ruimtes met ons saam. Maak baie sin, en ek verstaan dit ook, ek begrip daarvoor, en dis hoekom ek ook 'n baie sterk voorstander is, dat ons 'n duplikaat van hom maak, en hom op 40 plekke in die land sit, dis vir my ok. Maar ek dink my standpunt van die Kreergenootskap op hierdie stadium, is so 'n bietjie sterker om te sê, dat die standbeeld verteenwoordig 'n monumentegroep. Dit is 'n hele monument op sy eie. Ek dink ek het nog in debat gesê dat as jy kan jy nie vroue monument voorstel sonder daar die monument, daai beeld van die vrou en die kind op haar skoot voor nie. Jy kan nie dink aan die Voortrekker monument sonder die vrou en die twee kinders hier vooraan nie. Dit sal die monument, die Voortrekker monument arm maak. En so sal jy die Kerkplein as monument arm maak wat 'n beeldegroep is en eintlik alles verteenwoordig waarvoor die Suid-Afrikaanse Republiek gestaan het, die regsgebou wat daar is, die ou bank wat daar is van die kommersiële kant daarvan, en die paleis van justisie wat daar is, dat jy daardie verskillende fasette in die plein het. En die argument teen die verskuiwing is dood eenvoudig om te sê, ek verstaan dat die monument morgenoggend op sy, die hele Paul Kreer monument op sy rug kan lê. Dit verstaan ons baie goed. Maar die argument aan die ander kant toe is om ook te sê, jy kan die Afrikaner monument breek, jy kan hom afbrand, wel, behalwe dat ons hom weer kan bou, ons het hom gebou, 'n hoop klippe is ook simbolies van waar die Afrikaner is in hierdie land op hierdie oomblik. As Kerkplein dan nie meer 'n ruimte vir die Afrikaner is nie, en sy monument word daar gebreek, dan sal dit ook simbolies wees. Wat ek eintlik maar net gesê het in die gesprek daaroor, is jy gaan nooit die Kreer monument, selfs al brand jy hom af, kan wegkry nie. As jy in die Bybelse lande gaan kyk, en lê daar partykeer net drie op die klippe en sê hulle, dis wat dit gebeur het en dis wat dit gebeur. Jy kan nie 'n monument wegvat. As jy die boek Joshua lees, dan sien jy elke stuk grond was die opdrag, bou 'n hoop klippe en pak 'n altaar. Nee, jy kan die Afrikaner monumente omgooi, jy kan hulle verf. Ek onthou ek het op 'n stadium artikel geverf geskryf, verf hom Paul dan maar groen. As dit jou nou sou help om hom groen te verf, verf hom groen. Maar jy gaan my nie wegkry van wie hy is, wat hy voor gestaan het en wat my mense voor staan nie. So Johan, ek wil nou nie 'n lang antwoord daar maak nie, maar ek dink daar is sterk argumente weerskant tot om te sê, skuif om hom te behou as kunswerk. Ek verstaan dit ook, is 'n kunswerk, is 'n van bou kunswerk. Maar ek dink die simboliese betekenis van, breek my monument, dan bou ek 40 nuwes. Maar jy gaan my nie onderkry, as jy my monument breek nie, as daar hoop klippe lê,
dat die klippe dan uitroep wie die Afrikaner was. As die mense dan daar verbyloop en sien alleen net 'n hoop klippe, dan sê hulle, hier het oom Paul gestaan, dit was die Afrikaner se leefruimte wat hy verloor het. So dis maar my argument, ek dink nie die skuif van monumente sommer nie, ek dink jy rig nuwe op. En ek dink die FHK doen goeie werk om nuwe op te rig. En ek dink dit is waar ons is, bou nuwe. Ek verstaan dat jy soos in Bloemfontein, die steen standbeeld wat geskuif is, daar het baie onderhandeling en baie gesprekke gewees. Maar jy moet onthou, geen verskuiving maak ons ryker nie. Het behou iets, maar die, daar waar hy gestaan het, die Paul Creer is gebouw vir die plein, is nie gebouw vir aan die plek. En in die plein moes hy iets oordra. En ek voorsien dat ons waarschijnlijk een duplicaat van hom gemaakt, ek voorsien dat ons iets gaan doen met hom, al skuif ons hom dan, maar die beginsel wat ek wou oordra was, jy kan die Afrikaner nie wegwens in die ruimtes wat hy gehad het, deur sy monumente weg te vat, dit gaan my niks maak. Ek moet eerlijk wees, toe ek aanvankelijk die argument gehoor het, dat jy wil hê moet bly, was ek baie skepties daaroor, maar hoe meer ek na die gesprek geluister het, hoe meer maak het vir my sin. Die, in 'n sekere sin is, as hy gevandaliseer word, en hoe hartseer dit ook al mag wees, spreek het eintlik baie eerliker teenoor die hede, en word hy skielik meer relevant, en word hy weer teruggetrek in die nuus, in ons kultuur, en daai proses van vandalisering wat daar plaasvind, en spreek dit tot 'n deel van die geskiedenis, eerder as wat jy hom nou weet gaan mooi wegbere, en hy amper nie deel is van wat nou op die oomblik met ons volk gebeur en in ons land gebeur. So dis een ongelooflike interessante gesprek. Ek kan sien dat die ouens kop krap oor daai ding. Ek dink dit is moeilik nie, want dit is moeilik om te sê reg of verkeerd, want jy werk met 'n prominente kunswerk, jy werk met 'n prominente betekenis en 'n simboliese ding, as jy byvoorbeeld in Orania gaan neersit, wat sê die Afrikaner het 'n nuwe pad, en jy gaan weer vorentoe en jy loop, dan maak dit sin, toe ek begryp al daai argumente. Ek dink net uit 'n historiese bewussyn, moet mens oppas om 'n monumentbeeld self te skuif, en ek dink ek het in die gesprek die voorbeeld genoem van die Akropolis, in Griekenland, waar die klomp beelde nou vandag in die Britse museum staan, en ontrent al die gerekende historici vandag, hulle bewaring, hulle motivering was as oorlog, wat hierdie ou beelde gesit in die Britse museum en bewaar hulle, en die historici oordeel vandag en sê was 'n klomp plunderaars van die museum, terwyl die Franse wat van hierdie beelde gebruik het en beskryt is, nie beskuldig van dat hulle geskiedenis vernietig het nie. Ek sien eerder dat die geskiedenis Paul Creer, in 'n sekere sin, ek wil dit nie hê nie, maar vernietig en sê maar, dis waar hy was, as wat ek sê dat ons die nageslag geplunder, omdat ons bang was of hy gaan voortbestaan. As ons bedoeling is, om die simboliese betekenis van Paul Creer se beginsels van vryheid en onafhanklikheid voort te sit, en ons skuif om daar, dan sit 'n sigbare iets anders nie, en dan doen ons dit groot, dan gaan ons groot daarmee. En dan is ek deel daarvan, ek sal nie teen my mense ingaan met dit nie, maar ek moes dan in hierdie geval een baie sterk minderheid standpunt stel wat sê, dis nie sommer net so eenvoudig nie. Hoor jy so, Hannes, maar uit die spesifieke artikel wat jy geskryf het, het ek hierdie stuk gehaal, wat jy sê, geloof, geskiedenis en integriteit lê nie in beelde nie, maar die beelde laat ons onthou van manne en vroue van geloof. Dit skep historiese bewussyn en dit leer ons van integriteit. En dit was vir my 'n mooi samenvatting, want ek dink daar's baie mense wat na standbeelde kyk en 'n oorromantisering of 'n verering van die beeld het, en nie verstaan dat daai beeld 'n plekhouer is van iets groter nie. Dink jy ons volk oorromantiseer partykeer ons geskiedenis bietjie en ons helde van vroeër? Dit is 'n belangrike saak, nie, ons moet die geskiedenis ken met sy goed en sy sleg. Paul Creer sy goed en sleg gehad, ons moenie die mense vereer nie, maar ons moet deur hulle God eer wat met die Afrikaner baie prominente plek gehad het en geloop het van toe af toentertyd tot nou. Ek dink jy kry mense wat by die beelde of die geskiedenis verhef tot iets wat dit nie is nie. Ek kan my voorbeeld sê by die Creer Genootskap self, waar ons eintlik vir 80 jaar, 90 jaar, is amper 100 jaar hierdie ding, gaan dit nie vir ons oor die persoon van Paul Creer nie, maar waarvoor Paul Creer gestaan het, wie hy was en wat hy gedoen het. En ek dink dis wat ons moet doen. En dis daai hele gedagte van monumentaal nie, gaan haal uit die geskiedenis, maar bou in die geloof vir toekoms.
anders gaan ons mense sukkel vorentoe. Ons onthou ons mense is moedeloos, hulle hoop is weg, daar's baie dinge gebeur nie, om konteks waarin hulle leef, lyk nie lekker nie, en die beeld gaan jou niks help nie, ons gaan staan nie soos 'n heidense volk voor 'n klomp beelde nie, ons doen het nie, maar ons ontken nie dat daar mense was wat geroep is met baie sterk leierseienskappe, wat in bepaalde tye vir ons 'n Bybel in Afrikaans gegee het, vir ons state Bybel bekend gemaak het, vir ons belydenisskrifte met die Ossewager wat die trek aangepak het, wat Paul Kreer se vryheid en onafhanklikheid gedeel het nie. Ek dink aan Kestel se help mekaar, ek dink aan Dani Tron se ja generaal ons sal gaan. Daai ons moet dit nie oormatiseer nie, maar ons moet daai manne se manne moet in ruggraat van wel eer onthou. Ek dink aan Wepener, nê. Daai mooi gedig oor om 'n manne moet in ruggraat van wel eer. Dis goed dat ons moet ons ken, moet ons weet, want dit gaan ons vorentoe vat om te sê ons mense was al in moeilike tye. As iemand van jy vra, leef ons in die maklikste tye ooit, dan sê ek nee, leef ons in die moeilikste tye ooit, dan is die antwoord ook nee. Ons mense het al moeilike tye gehad, maar hulle het met geloof en krag en identiteit opgestaan en vorentoe gegaan. En ek dink dis wie ons is en daarvoor werk ons. En al hierdie goed waar ons praat, is maar baie gering as jy vat wat ons volkse posisie tans is en waarin ons werk, maar as ons nie iewers almal begin nie, dan gaan ons suur wees nie, dan gaan ons sit en wonder wat moet ons nou volgende doen, en dan word ons swak, dan gaan ons agteruit. Absoluut. Hannes, ek moet jou vra, die mense wat so met Paul Kreer werk, jy het nie dalk idee waar daai Kreerponde weggesteek is nie, daai ou volksmitologiese miljoene. Wel, ek sou redelik reken, hy het vir die staat geleen en hulle het uitgegee. Hannes, ons kan die mense nog baie lank besig hou, gesels vreeslik lekker, maar ek dink ons moet eers halt roep en tot die volgende keer. Ek wil jou vra, is daar 'n boodskap is vir die mense daar buite wat jy vir hulle wil saamgee in hierdie tyd en op die pad vorentoe? Wat sal daai boodskap wees? Kyk, ek wil sê Johan, baie dankie vir die voorreg om jy ook al gesels daaroor, ons het vanaand baie gesels en lank gesels, so ek hoop die mense kan daarom uit dit uit sif iets wat hulle kan vorentoe vat. Ek sou graag wou hê dat ons mense nie moet moedeloos raak nie, hulle moenie moed opgee nie, hulle moenie dink is die einde van ons mense nie, hulle moenie skaam wees om te sê hulle is deel van ons mense nie. Ons kan met ons identiteit en wie ons is en wie ons nog altyd was, kragtig vorentoe gaan, met krag en wat Jaap in die hand sê, is met hart en krag tot hoop. Want ek dink dit is wat ons vir die mense daar buite wil sê. Gebruik hierdie dinge en gaan vorentoe. Absoluut. Nou ja, ek moet sê ek het persoonlike belang by hierdie onderhoud gehad dat jy mede Petrusburger is en 'n mede AJC Jooste en Willem Pretoriaser, so ek het dit vreeslik geniet om met jou te gesels, maar ek wil vanaand vir jou dankie sê. Mense dink nie altyd in perspektief oor hierdie goed nie, maar in die hele heelal wat ons nie die einde van ken nie, tussen al hierdie planete, hier op aarde tussen 8 biljoen mense op Afrika se kontinent is in die hele heelal is Helpende Hand die organisasie wat die meeste doen vir ons mense, nie net in terme van die verbreking van armoede met kospakkies nie, maar ook die bemagtiging van ons mense en in 'n sekere sin 'n verryking van ons mense kultureel, geestelik en fisies. Nou vir nou vir dankie sê vir by die werk wat julle doen, vir elke kospakkie, vir elke projek, vir elke tassie, vir elke daar's soveel verskillende goed wat julle doen. Mense kan dit nie als opnoem nie, maar op die einde van die dag maak dit vir ons hoop. En die hoop dat Helpende Hand daar is, die idee dat Helpende Hand daar is, is iets wat ons volk so, ek wil amper sê, dringend nodig het of so ernstig nodig het. En julle is besig om geskiedenis te maak. Julle is besig om 'n verskil te maak. Ek wil vir jou dankie sê vir jou en jou span, vir al die mense wat vir julle skenk, vir al die mense wat betrokke is by julle projekte. Dit is regtig iets ongeloofliks. Dankie vir al die ure en al die vergaderings en al die dae se en ek dink nagte se wakker lê en beplan. Julle is besig om iets ongeloofliks te doen. En van Boer Media se kant wens ons julle sterkte en seën toe en mag julle van krag tot krag gaan en mag julle werk al makliker word in hierdie tyd. Nou sê, dankie Hannes vir die saamkeer. Dankie vir almal wat saamgekyk het. Koet van die reis agter die tegniese kant wat die knoppies gedruk het. Ons het so 'n paar keer kringvlyte gehad, maar ek glo almal sou
kon hoor wat ons sê. Baie dankie vir die saamkyk en onthou om volgende week weer in te skakel hier by Boer Media as ons weer met 'n gas gesels. Mense, pas julle self op. Dit is rof daar buite. Maar gelukkig is daar mense soos Hannes hulle wat besig is om 'n verskil te maak. Lekker aand.